Welkom by die Klipkouer Sakeondersteuningsnetwerk Potgooi Radio episode, oftewel die Klipkouer Son Potgooi Radio episode waar ons elke Vrydagoggend tussen 6 en 8 regstreeks met jou gesels. Die program word in 3 afdelings verdeel, naamlik digitale bemarking en tegnologie, regsaspekte van besigheid en finansies. Lekker leer en lekker luister. Mike is nie aan nie. Hoe kan ek myself nie hoor nie, want die mic is nie aan nie. Toets. Goeiemôre, klipkouers. Hallo. En vriende in die ateljee, Maree, Ernest, Dewald. Ek onthou nog, ek praat altyd met julle, want ek ken julle. Maar ek besef nou, dit is soos ek daai tyd vertel ek, toe ek eerste keer my webinar gedoen het, jou vir my sê, Wie is jy? wie is jy sy handjie opsteek? Ja, kan ek? Ja, eerste vraag. Wie is jy? Ek's bly jy vra. So, jy ken my nie. Wie ken my net? Almal ken my. Hoekom ken jy my nie? Goeiemôre julle. Ek hoop julle het 'n heerlike week tot dusver. Ek sukkel, my tong is besig om te knoop hierso, want ek is nog so 'n bietjie aan die bewe. Shout out aan Quentin hulle en SLC groep, Shared Services groep. Ek sien ek doen al hierdie formaliteite. Besig om dink jy ek gaan 'n oproep kry van een van die major radiostasies? Ja. Nee, ek kan nie my 'n show nie. Ja, die probleem is jy is nie diplomaat. Ek is nie, hy sê, is ek nie. Hulle vat oproep, As ek maar ek is ook nie 'n sanger nie. Dis dalk 'n ander ding. Jy Weet wat nie. sy ja, en daar is kriteria. Ons weet wat dit is. Ja, maar dis vir die Ek hoef van 'n groot. Ja, dat is ja. Vir die groot. Ja, jy het goeie onderrig is die probleem. Dis goed. Wat is daai grap? Groot boobs is goed, maar Die goeie om slim te wees is Nee, goeie ondervinding. Goeie ondervinding. Ja, Maar as jy mooi is dit goeder. is goeters, is goeter. version, nee. Ja. Die radio version. Die radio version. Die geëdite. Hoorie, maar hoe gaan dit met julle? Lekker. Nie almal gelyk nie. Moenie vir mekaar kyk of dit 'n eksamenvraag is. Julle moet krip Ek het vir Marie nie. gesê dit gaan wonderbaarlik goed, dankie. Dis goed, maar jy lyk goed. Ek sien ek hou van jou hempie. Julle lyk vir my verfrissend. Julle gedra julle met die mank, maar ja, ek kan sien jy doen. Of is dit alleen? Wel, Ek het gewonder hoekom is almal so stil. Ja, Jy weet by die mank, is almal besig om te sondag. Nee, Is almal besig om te sondag. Ek gaan vir die tigkomitee moet verskyn by die klooster. nee, Dis nie lekker om oor mankmout met 'n bablas te praat nie. Ja, maar nie onnodiglik steen nie. nee, as ek moet eerlik wees, ek in terme van dat ek dink ek is strikt, maar ek dink daar's goeie wat ek nie in plek het nie. So weet jy van die oggendroetine, weet daar's 'n paar goed my journaling, nee. Ek weet nie, dit voel nie vir my dat dit effek is, so ek doen dit nie. Dis maar jy het laas dit is regtig vir my interessant, nee, en ek nou nie om jou te piek nie, want ek dink ons elkeen het 'n Achilles heel, en dit was vir my interessant toe jy laas jy het gesukkel om te journal. Dis asof nee, so dis jou een van jou uitdagings. Ja, maar miskien is dit een van daai dinge is jy moet net weet ek wil sê dis die willpower push deur tot op 'n plek soos om te draf, nee. Ja. Dis ook Jy bedoel as jy baie pyn, jy het pyn as jy draf so dan druk jy deur. Draf is moeilik in die begin, maar ergens kom jy agter hoor maar hier is nou lekker. Yes. Ek onthou met die 75 dae hardloop, ek moes elke oggend dit ek moes daai Ja, en jy like nie, ek weet jy like jy hardloop. Dit maak my moeg. Sweat en stuff. Ja, dis nie lekker nie. Maar ek dink wat ek kon daar agterkom, eventually draf is nou lekker, weet dit, ek raak nie meer moeg nie. Yes. En met journaling het ek nog nie daai euphoria of ek weet nie wat is dit wat ek kan sê, okay, cool. Dis nou ek weet nie wat en is interessant dat vandag se gesprek rondom measurements of Measurements gaan. Wat ek weet nie wanneer gaan ek nou weet dit is amper al partytjies soos meditating en sê doen dit vir altyd is ek nou daar as ek nie daar nie, ek weet nie. Dis kom ek sê jou wat om by die journaling en ek hoor wat jy sê want ek kan nie sê ek skryf en dan skielik as ek klaar geskryf is dan sit soos 'n goeie oefensessie. Dis nie nou skielik is lig en al hierdie wonderlike Alles idees nie. kop uit, nou is dit net lig. Wat ek wel agterkom is hoe baie ek skryf effortless.
ek begin agterkom, ek begin al hoe makliker 'n bladsy in 'n half vol skryf. Daai is vir my so, daar is 'n mate van vloei wat ek sien in hoe vinnig ek hoe baie ek skryf effortless. So daar's definitief iets wat evolve wat dit dan betref. Ja, is net jy wat koud kry. Wel, gaan jy hier kon aansit? Wil mal wees nie. Wel, dis wat ek wonder. Sit hom op 26 asseblief. Ja. Yes, want ek meen die snaakse ding eintlik die hele is dat as ek nou dink aan The Artist Way wat so 'n cult following het en daai hele ding wat vir skrywers en kreatiewe mense om uit writers block uit te kom en waar die hele idee van Morning Pages vandaan kom. Ek meen daai boek voel vir my hulle hou net aan praat oor Morning Pages. Jy weet soos get the point, doen it. Jy weet skryf die bladsy, maar die idee is skryf want jy's veronderstel om eventually soos die wind te skryf soos Jacques sê. Jy begin galop, jy weet en jy het jou stride eventually, maar so is eintlik van jy nogals funny dat jy weet dit laat my dink aan daai pel van my wat gaan stap het in die Drakensberge alleen toe hy op 'n moeilike tyd van sy lewe was en hy soos om veilig te wees, toe sit hy het met night vision, daai goggles het hy in die nag gaan stap vir veiligheid. Ja, attitude, R1 attitude. En hy sê, want hy wil bietjie gaan dink het oor goeters en toe stap hy tot op 'n punt kom toe besef hy het nou klaar gedink. Hy het nou aan alles gedink. En toe sê hy soos ek, nou moet ek nog steeds huis toe stap. So, en jy so 'n bietjie Forrest Gumpy. Is in die middel van nêrens as jy nou genoeg. Draai om. So, en as jy skryf net tot op 'n punt kom en dis dit, dan of jy's net so sorted dat jy het nie issues of enigiets om mee te deel nie, of vir jou ek weet nie, dis dalk net persoonlikheidsding of jou kreatiwiteit kom nie los nie. Ek dink dit is 'n persoonlikheidsding. Ek dink ek is te analities en so. Ek moet weet wat die uitkoms. Anders is dit voel vir my soos 'n kyk ek laat sê ek het baie wilskrag. Ek sal weet ons praat oor raadjies olie en goeie. Ek kan 'n ding deursit. Ek kan volhard. Maar dit raak moeiliker as ek nie weet waantoe nie of wat is. Maar ek sê en ek hoor jou, want dit is jy skryf en alright, wat het nou gebeur? En ek wil 'n ander ding sê nie. Ek dink my issue was die false start, nee, want ons het net begin, ek dink nou dag 2 in Bankmou toe ek mos daai maagvirus. Yes. Wat my weet wat goed was vir dit van die detox en so aan. Maar jy kon nie maar ek kon nie die 5 uur opstaan om weet en dis die laaste wat ek doen wil skryf, weet ek wil doodgaan. So dan skryf nie op my, weet soos ek het klaar gedink. Jy konsentreer action om ander goeders te beheer. Maar is 'n voorstel vir jou nie dalk om miskien te dink aan soos lys topics wat jy amper half meer 'n essay styl. Ek het dit al gedoen. Dan vat jy net 'n vraag, jy weet, of 'n interessante gedagte of 'n mantra of 'n stuk scripture of ietsie. En extrapolate net bietjie op en dan, want miskien omdat jy so analities is, kort jy dalk bietjie meer van 'n objective wat jy jouself sê, goed, ek wil as ek vir 3 bladsye skryf of wat ook al nou jou ding is oor hierdie ding, dan het ek ten minste 'n ding om bietjie deur te trap en yes, dis dalk 'n goeie idee. En dan maak jy die parameters oop in plaas daarvan om dit te probeer close en sê goed, nou het ek als aangedink. Nou soos waar kan ek nog dink wat somehow relate tot hierdie. Ek dink jy weet ons almal het 50,000 gedagtes in 'n dag. So gedagtes is nie die probleem nie. Ek dink ek hou nie van 'n blank canvas nie. Ek soek buitelyne en dan sal ek inkleer, dan sal ek kreatiwiteit binne dit doen. Wat gebeur het ek nou myself ek nou analiseer ek terwyl ek dit doen. Wat ek sal 110 ek sal begin rabbit hole daai kan en dink aan alles maar ek skryf dit nie. Waar ek dink wat julle doen is soos dit gedagte kom begin, jy skryf net aan skryf. Ek skryf en dan gaan ek kan toe en dan kom ek moet skryf. So ek weet nie, miskien is dissipline, miskien ek weet nog nie waar is die maar ek wil sê daai is jou antwoord. Ja, dis die klou. Die feit dat jy sukkel met dit, wil ek amper sê, daar's jou antwoord. Daar's 'n geleentheid. Dink moet jy skryf. Ja, want wil sien dis hoekom maar sielkundiges geld, maar ek moet praat oor dit. Jy praat. 'n bietjie kletsing. Maar ek dink jy spot on, Jock. Ek dink aan dieselfde dat as jy daai gedagtes waaraan jy dink ek juist is actually presies wat jy moet begin skryf en bring daai wêrelde juist bymekaar en sê hierdie is my persoonlike journal, hierdie is nie 'n
publication nie, hierdie is nie 'n werkstuk nie, hierdie is nie vir 'n audience of vir 'n derde party nie, hierdie is iets wat ek met my soul en my psyche deel. En as jy op daai manier, maar ek is ook baie geneig om baie kere, want ek skryf en as ek dis hierdie gaan nie op papier gaan nie. Maar dis maar net, partygoeders is persoonlik, jy weet, en so privaat, en dat ek soos, of ek sal miskien in meer abstrakte woorde daaroor skryf, jy weet, soos in beginsel praat. Soos jy skets woordjies, net jy weet wat jy bedoel. Ja. Wat is daai gangster pimp talk? Jacques Besson hou nie hiervan nie. So Jacques Besson gaan nie vers skryf nie. Johnny Bravo. Jacques like nie sulke goed. Ja, jy is dieselfde as Johnny Bravo, jy het ook JB. JB, jy weet dit. En James Bond, buddy. James Bond. Een van die James Bond. James Bond. Een van die probleme wat ek ervaar het met die journaling is, oordat daar so hype gemaak word daarvan, verwag jy amper te veel daarvan. Dit is nie net 'n mind dump nie, jy verwag amper om 'n journalgasm te kry na die tyd. en jy dink dit gaan hierdie magic wees, maar dit is maar net, jy skryf maar net 'n paar goed op 'n papier en dump jou mind. It's very unspectacular, nee. Yes. Dit is waar. Dus ek sê, ek verstaan Dewald se punt en uitdaging. Dis is daai banting en crossfit en nou die koue Wim Hof en journaling, meditation, al daai goed gaan deur so 'n fase, dit is so hype, en dan of soos, jy moet hierdie movie kyk, beste ooit, ek onthou Blair Witch Project, was almal soos, yes, dit is flip en so intens, is so hektiek, het freak jou uit, en dan as jy dit kyk, is dit so antiklimaks, want almal het dit so geoverstay, en ja, so die rede hoekom mense oor 'n ding praat is, want dit tref hulle op een of ander stadium, en dan vat hulle dit al 'n bietjie van jou weg. Ja. Maar hoe het julle ook Achilles heels nou met hierdie? Maar kom ek vra so, want ek dink ons al 4, kom ons praat nie oor die obvious. Kom ons praat nie Achilles nie. Is daar goed hierso wat goeie goed wat vashak? Ek vind ek is amper, ek wil sê ek raak uit die 20. Ek raak onbeskaamdlik uit die 20 waar ek agterkom. Kom sê soos die drinkkomponent. Daar's vir my drank, daar's vir my oefening wat ingeskop het, die fasting. Drink jy? Nee, ek bedoel daar's soos 3 goed wat ek hardcore wat non-negotiable. En ek wil amper sê, en dis 80%, actually belangrikste is dieet en oefening, en ek dink dit vir my weer baie te maak met die vriesbad. Dis asof daai is 'n anker dissipline. Ek sê vanmôre vir Ernest, ek het gister, en ek kan nie onthou wanneer laas dit gebeur het nie. Ek is nou 21 dae in 'n ry. Maar hulle sê 21 dae is wat jy nodig het om my om die ding is, en ek party daar as ek 2 keer daarin. So dis asof daai my fondasie raak van, nee, ek moet daai in die oggend doen, en omdat ek dit doen, dit rol. So ek is tevrede met die overall performance, sal ek sê. So daai is al vir jou trigger, as jy hom gedoen het. Ja, dit is amper die habit stacking, die sneeuwbal effek, as jy hom gedoen het, dan begin die ander in plek vir. Absoluut, so. Ja, ek dink ek het ook maar so 'n bietjie so 60-20 approach. Nee. Gangster accounting. Ek dink die 2 goeters wat vir my goeters is wat ek mee wil stiek en dit deurdruk vir heel wat langer, is ek hou van die fasting. Dit is vir my nogals lekker, ek geniet dit. Dit maak ook my lewe eenvoudig, soos wat jy laas gesê het van klomp van die biljoenêrs trek elke dag dieselfde hemp aan, wat hulle wil nie heeldag dink oor wat hulle gaan aantrek nie. Ek hoef nou nie te worry oor wat gaan ek eet deur die dag nie. Dit is nie 'n probleem, dit is 'n probleem uit die pad uit. Die eet niks. Die eet niks, ja. Die eet, ja. In 'n geval, so daai is vir my lekker. Hoef nie in die aande te dink, wat moet ek nou inpak vir werk of wat ook al, net ek druk hom deur vanaand toe. Yes. En dan die ander ding is die slaappatrone. Ek geniet dit nogals, om in die oggende vroeg op te wees. Ja, dis definitief. Voor die son te hoog sit as jy aan die gang, en dan in die aande om in 'n relatiewe goeie tyd te gaan slaap. Dis die 2 wat vir my Yes. Is jy goed met screen time in die aande? Of is dit jou ooit 'n issue? Nee, dis nie so groot issue nie. Is dit vir jou, Jacques? Ja, ek het onthou my grootste uitdaging is
is my werk. Jy weet, so nou sê ek nie daardeur, dis altyd net werk nie, en dis actually maar swak verskoning, want om nou skielik na kliënte se sosiale media bladsy te kyk, soms ek het nie nodig om comments te maak, of om ou te ban en te delete, 9:30 nie. ek kan het môreoggend ook doen. So daar's 'n mate van 'n gewoonte. En ek moet bieg, hierdie het my baie bewus gemaak, dat my oë is moeg, en ek raak is amper soos 'n robot, ek vat die foon en ek gaan. En ek kyk, en soos ek maar luister, ek hoef nie te kyk nie, my oë is moeg, en wat doen ek? Is amper, ek gooi amper die selfoon, jy weet. Maar is nie so maklik nie. Het is so maklik nie, daar is definitief onttrekking haas. Ek sien Maree doen baie goed met die screen time, want ons online skaal games skuif hy so elke tweede dag 'n stukkie. Solank ek moet dink, maar ek besef ek's Hy het gaan Google om te hoor, kyk wat die volgende skuif Hy is. reik die laaste 3 skuive uit, so lank as moontlik. Ja, nee, maar dit is nou regtig daar. Nee, dit is actually, ek het nie jou gevra om op die spot te sit per se nie, ek is meer soos, ek het dit suspect nie, het nou iets van dit genoem, die ene week vrou, gaan dit met ons, ek was soos, ek wil antwoord, en ek die hele tyd so, yes, vorige keer was ek, laas jaar, toe ons het gedoen het, was ek 100% committed, en so aan, hierdie keer nie so nie, maar ek het ook so 'n paar hoofgoeders, maar een van die goed wat actually 'n issue is screen time. En flip en skaak. Ek kan dit daar sê, nou is ek flip en addicted aan skaak. Ek wil van Call of Duty afkom op my foon, nou is ek op flip en skaak van alle dinge. Wys jy net anyways. Maar Daarom so goeie, is daarom goed. Dis daarom konstruktief. Dis goeder, dis goeder. Dis goeder. Maar nou besef ek net dat dit is vir my met slaap, want nou is dit soos net nog bietjie, nou is dit 10 uur, nou is dit 11 uur, nou is dit 12 uur, en nou ewe skielik is daai vroeg opstaan 'n flippend groot issue, want as die wekker af, en ek kan seker opstaan, myself push, maar dan is ek so flippend moeg, dan slaap ek nou so laat as wat ek moontlik kan, miskien net so 15 minute ekstra in die oggend, maar dis glad nie wat dit was nie, daar was glorious tye wat ek so vroeg op was, en ek op die stoep was in die oggend, die son sien opkom, en dan me time, dit is nogals lekker. Dit is as magic tyd daai oggendtyd. Ja, verseker, ja, ek stem saam met julle daai, ek dink as ek iets moet wegvat, daai is vir my een van die grootste wenne is die vroeg opstaan. Het ons iets hierso van die geskiedenis, so gepraat van, het ons iets? Ek sit jou nou op die spot. Ja, wel, ek dink die een ding wat ek nou gesien het, ek so vinnig kyk, was dat Robert Mugabe is vandag Almal se gunsteling, ja, diktator. Ja, ja, ek dink net so impactvol dit was, hy het terug te gaan na wat toe Rhodesia toe was, 1980, uit exile uit. Dat hy so kort tyd hierdie land opgedonder. Hy het dit vanaf 1980, so is daarom hy het 'n goeie 20-30 jaar eraan gehad, jy weet, maar jy dink wat se impak, dit was seker goed, jy weet, in die sin van die bevryding, en daar was baie voordele in daai opsig, maar dit was ook, in die einde was dit maar tragies om te gesien het, jy weet, wat se devastating impact gehad, selfs en tot vandag toe, het ek in die week sien ek weer so ou van Zimbabwe, wat ek lang terug ontmoet het, hy is altyd daar op die hoek, daar by ons kantoor, en een van die ouens wat altyd daar werk soek en goeie. En, maar net weer eens, as jy met die ouens praat van Zim, dit is soos, daar is nooit goeie nuus nie, dit is Maar nou wil ek vra daai best practice, is daar nie, weet, dis altyd ding leer uit jou fout uit, en dan sal leer uit ander se fout uit. En weet, daar word baie gesê, Suid-Afrika is die next Zim. So, men is daar nie best practice om daar te vat, en sê, luister die kerels, daai blueprint werk nie. Ja. Ek weet nie. Ja. Dit is, dit is 'n baie interessante, weet, en ek wil amper sê, of julle weet, ek sê altyd, kom ons weet wat die obvious is, maar nou kom ons vat nou Rwanda, as 'n voorbeeld. Ek het nou die dag, ek dink ek met julle gedeel, ek het nou die dag weer 'n video gekyk van Rwanda, en Rwanda het onlangs, ek bedoel, ons is in die 90s, nee, het Idi Amin nog die ouens miljoene doodgemaak, ek bedoel, behalwe dat die ekonomie nie gewerk het, nee, dit is genocide gewees. Dis reg, ek het 'n artikel onlangs lees wat die ou vir Amor, wat daar op RSG geskryf het, toe tyd was hy in Rwanda weer, en hoe daai land omgekeer, soos byvoorbeeld, kos wat nou 'n simpel ding, elke Saterdag maak almal die land skoon. Almal, tot die president. Ja. Tot die president. Jy gaan en jy stel die voorbeeld, ek dink dis wat jy stel die voorbeeld, die skoene, hy steens oor skoene.
Daar's 'n so die Daar's staat die gee 'n dignity, Crocs, daar's is oranje die Crocs. Die ja. staat gee vir jou 'n oranje Crocs en dan dis waar hy mee Jy kort wegspring net verniet 'n paar en dan later kan hy goedkoop dit vervang, maar hy's uit die blokke uit met skoene. Opvoeding, ek bedoel het 'n satelliet gelons, die selfoon, die tegnologie. Daar is ruggraat integriteit en ontplof. So ek wil vir jou sê Blueprint is ongelukkig ek kry die Afrika sal nooit uit Afrika se foute leer nie. Maar hier is hierdie ligpuntjies soos Rwanda, maar ongelukkig kyk en Ghana, nee, ons het baie goeie stories van ek dink self Zambië to an extent, alhoewel dis om met ons boere daarin is. Maar vat nou Mozambique. Ek onthou my opleidingsjaar met Coke, toes ons in Maputo, toe die United Nations daar aankom, die Queen het daar aangekom by ons hotel, Dag. Dag, Leo Schuster was daar, dit was hulle het Mozambique se skuld afgeskryf. Ted Turner was nog daar, Ted Turner is die ou wat CNN begin het. Dit was nogal cool, ons is daar in ons doen ons training in die conference room en reg langs ons staan hier die groot security ouens, hier staan Ted Turner en sy vrou is Jane Fonda, for what it's worth. Maar anyway, daai skuld is afgeskryf en toe sit die poster child van die wêreld, check nou wat met Mozambique gaan gebeur. Okay, lekker, daar's 'n highway gebou, waar is ons vandag? Weer terroriste, is weer gevaarlik, dis weer die dinge val uit mekaar uit. So Afrika dit is vir my verskrik vreemd dat ons die wêreld juist nie uit die foute uitleer. Maar is dit nie soos met Mankmout ook, is dit nie, jy het hierdie, soos daai nou dit afgeskryf, jy het hierdie platform en dan moet jy vorentoe gaan, maar dan kom mindset en dan gaan jy, well, let's go back to old ways, because it's easier. Ja. Soos ek dink is met Rwanda, as jy met leierskap het wat sê, ek het 'n visie, en ek trek ons na daai visie toe, en almal koop in dit. As jy 'n sterk leier het wat daai visie het, ek dink dis wanneer jy die res optrek. Andersins, ja, en hy moet nie in 'n Afrika konteks moet hy nie gekoop kan word nie. So dit is die ander realiteit, maar ek sien Israel het daai wat is hy, ek kan nie sy van uitspreek, die vorige prime minister. Benjamin Netanyahu. Hy's terug. Ja. So hierdie woke nonsens is besig is om uitmekaar uit te val. Hierdie terrorist vroumens van Nieu-Seeland het bedank. Die president? Ja, die eerste minister. Ja, daai vroumens wat, Ja. ek bedoel, sy se Justin Trudeau, ek wag nou net vir Justin Trudeau om te krummel. Ek dink nie hy is ver nie. Maar dit wys ook vir jou hierdie selfs hierdie woke politicians, jy weet, die eerste wêreld wat in my opinie hulle is skelms en diktators in eie reg, hoe hulle met die lockdowns en val Trudeau is seker 'n poster child van hoe jy vry, vriendelike land soos Kanada kan opdonder met jou Weirdness. World Forum agenda. Maar my punt is die mense, het kom terug, ek wil sê na dit wat werk en wat nie werk nie. Ek dink veral nou, weet, selfs met woke is nie goed vir besigheid nie, dis kom Netflix het uitgeskop het, Disney, die hulle ou CEO, is interessant hoe almal, selfs Iger, nee, die ou suksesvolle, hy's baie suksesvolle CEO in Disney se geskiedenis, hulle moes hom uit aftrede gaan haal, dat die woke ou, wat die woke kaart gespeel, so kalkop soos ek, hy is dankie vir jou dienste Boggerhoff, en hier kom die ou man weer in. Ja, So dis incredible hoe die ou ouens teruggetrek word, want dis wat werk. Maak nie saak wat jou idealistiese nonsens agenda is, of persepsie is. En by the way, dis die minderheid. En ek dink is vir my amazing in die wêreld vandag, hoe die 1 of 2% die hardste raas, die meeste raas, en skielik dink ons dit is mainstream. ja, Weet jy wat goeie marketing is? Die persepsie dat almal so dink. ja, Maar dit is actually glad nie so nie. So, Ja, en ja, dis baie ingewikkelde probleme waarmee ons sit, maar ek dink wat vir my die meeste uitstaan is hierdie ding van lead by example. Nou ek meen, nobody's perfect, maar ek dink nie dat daar's dan sekere basics en ook, jy weet, wat die ouens, ek dink wat ons almal so gatvol is dat dit is so die korrupsie en die aanvaarding van lae standaarde en, jy weet, inefficiency en ineffectiveness is al so in die kultuur van ons staat en samelewing, dit deurdrench al alles. En as mens net daar 'n bietjie change kan kry, jy weet, waar daar iemand bietjie kan die ding net in 'n ander rigting in vat, maar wat self bietjie die leiding kan neem en nie net praat en beloftes maak nie, maar sê hy, wat doen ons? Jy weet, soos Aksie. ja, so daai, en ek wil daarby aansluit en dan met ons gaan ons vinnig 'n breek vat. Is die hele selfs nou met solidariteit wat praat van, weet, eie krag opwek.
Ek gesels met Arno in die week ook, hulle is nou besig om 'n belastingproduk, is ook Arno Stratlaw. Hulle het die belastingproduk nou, wat hulle geskep het, wat die entrepreneurship besighede is net 'n kwessie van, okay, ek betaal belasting, ouens wil nie meer belasting betaal nie, hulle kry niks vir dit nie, en ek sê die obvious, maar nou sit, okay, hoe strik serieus, hoe maak ons planne om daai belasting te vermy, nie te ontduik nie, maar in die proses versterk ons besighede. Kom sê ons weet, is 'n simpel ding nou, solar is op almal se lippe, maar kom ons vat, voor ons belasting gaan betaal, nou gaan ons kreatiewe strukture kry, om eerder die belasting in solar in te druk, sodat ons elektrisiteit stabiel is vir ons besigheid. So en hierdie is aksie om te sê, weet, ons gaan nie ophou belasting betaal nie, maar ons gaan maniere kry om daai belasting te investeer op maniere wat ons aan die lewe in ons besighede en ons werk wat ons skep. So ek wil sê die manne is besig om the Phoenix is awakening, en dit is my verskrik opwindende gedagte. En die boere van die boere, dit dink ek sien ek al ook, wat hulle vir munisipaliteit gesê, ons gaan nie rates en taxes betaal nie, boys, maar moenie worry nie, ons braai nie daarmee nie, hier's 'n trust, dit gaan daarin, ons gaan dit daarin sit, en by the way, ons gaan die gate en alles regmaak, en seker maak die waterpompe en goed werk. En ons is nou, jy weet, it's better to ask forgiveness than permission, en soos wat jy ook sê, maar jy het wat ons laas voor potholes gepraat het, van mechanismes om te sê, nie net kan jy legal of wettig maak vir die boere om die gat vol te, weet, die pothole vol te maak nie, gaan klim met sommer by die staat terug na die tyd, wat vir my baie opwindende. Ja, ek moet net onmiddellik by sê, groot disclaimer, daar's baie spesifieke. Ja, ek wil sê, dis nie so maklik, dis nie, jy kan nie die resep kry en dit môre execute. Daar is gevalle waar daai bullets presies so connect, maar jy moet tussen in 'n paar. Maar die belangrikste is, om die pothole te kan regmaak, sonder dat jy my wil kom arresteer, wat absurd is. Ja, dat is moontlikhede, ja. Alright, kom ons vat 'n vinnige breek, en dan, as ons terug, dan slaat ons 'n bietjie, ons gaan 'n bietjie, jy het gesê, ons metrics, nee? Ja, measurement metrics. Om te meet is om te weet. Meet om te weet. Hoe lang dit gaan vat om geld te maak. Ek het vir jou goeie nuus. Ons sal teen vanaand 6:00 vandag se regstreekse program 4 episodes beskikbaar hê, sodat jy kan luister wanneer dit jou pas. Die eerste episode sal natuurlik die program as 'n geheel wees. Tweede episode gefokus op digitale bemarking en tegnologie. Derde episode op regsaspekte. Vierde episode op finansies. En onthou, besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken asseblief in, sodat ons jou op hoogte kan hou. En baie belangrik, gaan luister na ons vorige potgoeie en toekomstige potgoeie op Spotify, Apple Podcast en natuurlik op YouTube. En baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie, sodat lekker mense soos jy ook te hore kom en uitvind van Klipkouers Son. Alrighty tighty. Lefty Lucy. Links is 'n prostituut. Ek wil net gou sê, so in hierdie breek het ons toe nou gemeet, so nou weet ons. So dankie, ek sal net nou my beker kry, my medalje.
vir die kortste. Anyways. Ons gaan 'n bietjie praat oor Ons gaan. ek sê altyd om te meet is om te weet. Weet in Engels sê hulle weet you can't manage what you can't measure. Nou in besigheid is daar 'n paar afdelings. En ek dink wat mense moet onthou die grootte van jou besigheid en die kompleksiteit het 'n impak op die verskillende measurements wat jy vat. Weet obviously hoe groter jy raak, hoe meer goeders is daar om te meet. Weet as jy tipies nou op die 'n listed companies op die JSE daar's governance en daar begin al hoe meer goeders weet wat jy ook na moet kyk. So nie alles is so eenvoudig nie. So kom ons praat net oor net eers op 'n hoë vlak van wat se goeders kyk of wat se areas in jou besigheid kan jy maatstawwe instel. Nou logies en ons gaan dalk 'n bietjie dieper delf in dit is in jou bemarking. Is daar weet in Engels is dit weer die KPI's, ons praat met KPI's, so jou key performance indicators. So in jou bemarking, in jou finansies en in jou verkope. Nou ek sê verkope en marketing is baie nou. Dan kan jy ook veral as jy diensleweringsmaatskappy is, jou customer service, jou kliëntediens, as jy baie sterk is nou met tegnologie, is jy rondom jou IT, is daar KPI's wat jy moet kyk na en veral oor ek vat in die groter corporates nou security, cybersecurity is 'n groot ding. So dis amper half of dit van die operasionele goed oorvleuel dat daar so fokus op sekuriteit dat dit van die measurements daar word meer tyd in dit gespandeer as van die ander goeders. Dan in jou human resource, jou menseverhouding, om te sê weet dis weer eens jou maatskappy moet groot genoeg wees, maar al is hy nie so groot nie, is dan nog steeds weet kom ons vat nou hierdie afdelings is sê dat as jy dan nou maak seker dat jy in elkeen van die afdelings dan net 'n oorhoofse measurement dit. Ek sit altyd en dink as jy dis ook maar 'n dashboard nie, as jy nou kyk in jou kar, weet jy het nie duisende, weet jou kar hoef nie te lyk soos 'n vliegtuig in terme van al die instrumente nie, maar daar's 'n paar key goeders, jy wil weet hoe vinnig jy ry. Ek wil sê ref counter deesdae is nie meer so issue nie. Jy wil weet hoe vinnig jy ry en ek dink die belangrikste is die ek wil noem die warning lights, is om te weet, luister daar's iets fout. En ek dink dis partykeer die meer obvious en maar dis die grootste een eintlik wat ek dink in 'n besigheid moet wees om te sê, luister hier kom 'n liggie aan wat sê hier's fout. En ek en Marie vanoggend so vandag bietjie gepraat oor partykeer is ons in besigheid ons lewe vir vandag. Ons lewe ons het nie regtig te veel, ons worry nie te veel oor die voor en dit is in 'n mate is dit reg, maar in 'n mate moet jy ook ek wil sê jy moet nie eers wag tot die liggie aankom van jou olie is op laag voor jy het moet solve nie. Dis dan partytjie gelukkig in 'n kar is dit proaktief, so dis nie te laat nie. Maar jy moet amper half sulke goeders om te sê luister hier's 'n probleem op pad. Ek moet vandag al daarna kyk. Nie 3 maande later as die bankbalans minus is en sê okay, nou wat gaan ons doen nie. Nee. So dis 'n belangrike ding. Okay. Dan is daar ook wat ek nou dink is maar bietjie fluffy, maar ek hang af weet health and safety. Maar check. Ja, nee maar ek wil sê net nou health and safety, ekskuus ek val in die rede, die ek dink wat natuurlik belangrik is, dit wat ons nou bespreek gaan drasties varieer volgens industrie en besigheid, maar kos sê nou health and safety besigheidsbreker is mynbou. So, ja, maar, weet, as jy nou in sosiaal, een van my buddies is by wat Sibanya Stillwater, en as daar een ou seer kry of doodgaan, dan kom hy myn tot stilstand. Dan praat ons van, want nou wil almal kom, dis utensile is, nee? So nou praat jy van miljarde se produksie wat verlore gaan oor daai een ou. So ja, so ek wil sê, maar dit gaan nou nie noodwendig in 'n koffieshop gebeur sou by die trap afval nie, weet. Maar dis ek wil sê, ek dink dis ek nou te vinnig het afgeskiet, is dit industriewyd is daar verskillende goeders wat meer prioriteit. Ja. Wat ek partykeer voel is as jy met mense praat, ek sê altyd hoe maklik is jy om mee saam te werk. Want party ouens sal die reëlboek vat en jy so in daai reël dat ons kry niks gedoen nie. Weet as die reëlboek maak dat jy weet ek sê as jy nou dink aan Monopoly, as die reëlboek maak dat die game nie kan vloei nie en jy actually jou besigheid moet maak, wat help dit jy het by die reëls gebly? Weet dis waar ek partykeer sê weet die reëlboek is daar om weet dis die vryheid binne perke. En weer eens health and safety in 'n mine 100%. Dit weet daarso is dit een van jou hoër weet want as jy daar faal
is dit soos jy sê die mynmaak toe, dit het 'n groot knock-on effek. Maar ek dink wat partykeer gebeur is jy het nou al die health and safety posters en as jy ou soos dan sê jy aankom sê maar jy mag nie plakkies dra nie want jy kan val of iets. Dan sê jy 'n bietjie anaal oor dit en dan is jy so gefokus op daai ding dat jy vergeet partykeer oor maar ek moet eintlik net van my kliënte diens. Dit gaan meer oor hoe lekker is my koffie en kom koop die mense koffie as wat ek die ou aanspreek wat met sy plakkies hier instap en hy kan moontlik val en ek is bang vir daai aanspreeklikheid. Voorbeeld. Alright, so kom ons praat 'n bietjie oor dan nou in die verskillende departemente. Wat is verskillende goeders wat jy kan meet? So as ons rondom bemarking dink, bemarking is iets wat ons baie oor gesels. Weerens dit hang nou ook af van jou besigheid. Want as jou besigheid meer digitaal en e-commerce driven is, daar's ander measurements as jy weet van 'n verkope perspektief weer meer eens direkte verkope is, daar is gaan jy meer sales measurements hê in jou verkope en jy gaan jou mense so meet. So ek dink weer eens is dis perspektief. So in elke afdeling kies vir jou een of twee van die en moenie net random kies nie, sê wat weet jy ek wil weet die terugvat strategie. As jy van bo begin na onder toe in jou strategie, waar gaan ek my besigheid heen? Hoe pas hierdie measurement in die groter prentjie in? Want ek kan byvoorbeeld in bemarking, ons praat altyd van wat meet jy, nee? Nou jy kan nie net sê okay, ek het 10,000 likes gekry. Kan ek sien of daai bemarkingselement gelei het tot die verkope van iets? So ek wil nou daar aansluit, want ek het gister hierdie gesprek gehad, dat daar's een hartseer realiteit van alles in metrics. En ek kom terug na wat ek altyd sê, dit gaan nou oor wat daai persoon, wie het sy jou interne kliënt of jou eksterne kliënt, se Kersfeesbonus bepaal. So kom ons vat nou so die gesprek wat ek gister gehad het, is 'n sekere non-profit organisasie wat ons almal weet wie hulle is, en een van die handelsmerke se ou, hy's in corporate kommunikasie en hy kom na die ander instansie se team toe en hy wil net vir hulle uitwys hoe hulle baie meer likes kry by hierdie sekere vakbond en hoe die ander organisasie baie min likes kry. En dis soos in wat het jy gesê? So hulle metrics van sukses is hoe baie of een van my alwaar hulle gefokus. Maar dit is soos een van my ou kliënte en jy het nog die voorbeeld gebruik daai dag. Ek gaan nie hulle naam noem wat jy gesê het. Let wel ou kliënte, het jy gesê het hulle ry in die slipstream. Waar die ou vir my die dag sê, maar as ek 'n post doen, Jacques, hoekom kry ons meer likes as julle post doen? Dan soos in, my goeie F. Adrian lag wat hy weet wie was dit. So dis 'n kwessie van, are we having this conversation? So nou kom jy waar oud se naïwiteit dink likes op 'n Facebook page is gelyk aan sukses. Maar as hy glo dit is, of in hierdie geval met jou koöperatiewe kliënte wat measuring stick wat die groot seuns het is media value. En ons het al tot vervelings toe gepraat hieroor. En ek weet nou steeds nie wie media value, daar's blykbaar 'n moerse formule om dit uit te werk, maar media value is 'n teoretiese is 'n nommer. En daai bemarkingshoof gaan kom en sê, well, ek het jou R1 miljoen gegee. Ons media value hulle sê dit was 500,000, met ander woorde dit was 'n flop. Of hulle sê die media value was 2 miljoen, want ons het jou R1 miljoen gegee, dit was 'n sukses. En ons het nie een lead gekry nie, ons weet nie hoeveel likes daar was nie, ons weet nie hoeveel shares nie, ons weet nie wie die boer was nie. So daai is vir my onsaglik. Ek wil vir jou sê is, jy kan die beste measuring metrics hê, maar dis die Willy Wali wat die besluit neem, whatever hy of sy besluit, hulle gaan laat goed lyk. En dis die hardste realiteit. En dis 'n waarheid, maar ek dink dis hoekom ek weet, ek wil teruggaan na weet van CEO vlak af, strategie om te sê hier's die visie waartoe ons die maatskappy vat en meneer die CMO, Chief Marketing Officer. Hier's wat ek van jou verwag, dit moet so in die strategie ingaan en weet aan die einde van die dag wil ek sien het ons verkope nommers opgegaan en ek kan dit van twee kanale af met weer eens as ek 'n sales staff het, kan ek kan hulle
direk meet, en ek kan ook sien, weet, partykeer, ek besef bemarking is so 'n bietjie grys in party areas as jy groter maatskappy het, want ek gaan die real estate vat. Die bordjies op die pull ads bring nie vir my kliënte in nie. Maar die feit dat jy elke dag verbyry en my naam sien, maak dat my agent aan jou deur kan klop en jy vra nie wie's ek nie. So dis nie, ek wil nou ook net kom defend en daai kan ek sê. Nee, daai is baie waar. Ek kan nie sê op 'n sekere vlak medium-size maatskappye sonder twyfel is bemarking raak meer as ons die foon optel, kry ons maklikere afsprake as nie. So jy kan dit nie onderskat nie, maar dan moet jy dit kan meet om te kan terugkom te sê, wel, ons het 100 oproepe gemaak hierdie week en 50 van hulle het nie geweet wie ons is nie. Dit kom weer terug en dit gebeur nie. Meeste van die tyd nie. So dit kom weer terug na daai metrics toe om te bepaal, weet hulle wie ons? En dan wil ek sê, hoekom weet hulle nie wie ons nie? En hoe filter jy daai feedback weer terug in die strategie? Nou, is daar nie ook 'n punt waar mens net met probabilities werk nie? Ek meen, ek weet, probabilities is underlined by assumption, jy weet, maar as ons nou kyk, byvoorbeeld, want ek dink KPIs kan probably ook, dis nie altyd net goals en objectives nie, dis ook risk, nee. Dis hoe ons daarna kyk. Ons kyk na goeders en ontleed 'n besigheid en wat ook al daar binne aangaan en kyk veral na risiko. Ja, daar's objectives en goeders, maar jy moet eintlik al eers jou risiko's aanspreek en sê, goed, key risks, iemand wat in die voorportaal sterf in die hospitaal, omdat ons nie betyds aandag gegee het nie, en so voort. So dan is daar 'n mate van twee kante van die saak. Een is, waartoe gaan ons, en die ander ene, die wortel en die stok. En ek wil sê, dis al twee, en ek wonder net, waar begin het al oorvleuel, as jy kyk na jou matrix wat jy meet, en partykeer dan is daar sekere goed wat jy nie eintlik presies kan meet nie, maar jy kan dit redelik goed bepaal, en sê, weet jy wat, as ek binne sekere mate dit onder beheer het, of voel, 'n billboard by die N1 gaan deur soveel mense 'n dag gesien word. Ek gaan nie noodwendig onmiddellike impak sien op hoeveel mense wat daai pad ry die foon antwoord nie, maar dit kan my nie sleg doen as daar 100,000 mense in 1 uur my... Natuurlijk, maar ek dink weer dit moet 'n balans wees, nee, in deel van jou strategie. So ek wil nou dieselfde voorbeeld vat van die hospitaal. As daai risk measurement, as die ou wat so riskant is, jy is meer gefokus en te bang vir jou wat in die voorportaal val, maar jy vergeet die actual pasiënte wat betaal, wat in die hospitaal is, en hulle kry nie die relevante aandag, en daar's nie 'n goeie ondervinding vir die pasiënt nie, dan gaan niemand in jou voordeur instap nie. So dis ook maar net sê, dis waar die balans in kom, so, van 'n risiko, ja, jy moet daai tickbox tik, maar as hy te veel aandag geniet, en die gedeelte waarvoor jy eintlik wat is die core van jou besigheid? Wat is die core van jou besigheid? Wat is die probleem met jy solf? As die 80-20 principle. As jou hoofaandag nie daar is nie, dan soos ek sê, dan dit help nie. Jy het nou so seker gemaak dat niemand val in die voorportaal nie, maar omdat jy daai kan die bol gedrop het, as ek so sê, stap niemand in nie. Dan weer eens die measurements jou besigheid doodgemaak. So ek dink dis die ding wat ek vandag is dit die groot takeaway is om te sê, kry die measurements, die key measurements waar op jou besigheid gefokus om dit te meet en die voortbestaan van jou besigheid is belangrik. Daar is die So is dit dan nie deel van daai antwoord is om by te sê, kyk omvanklik na die ding en jy weet holisties, want die voorbeeld wat ons in die kar bespreek het was, as daar een vraag is die maand, hoeveel geld het jy in die bank ingebring? As dit alles wat tel, dan wat tel dan by implikasie nie? Hoe voel die mense met wie jy te doen het? Het hulle waarde vir geld gekry? Wat is die terugvoer? Kry jy references? Jy weet, of het jy net oral waar jy gaan net die mense gesqueeze en want jy hoop, môre kan jy dit weer doen. Want dan is dit daai groot risiko van hierdie een ding, ja, dit is super belangrik. Ja, maar dit is heeltemal buite proporsie. Kom ons vat daai in konteks om te sê, my hoofmeasurement om te sê, hoeveel geld is in die bank. Maar kom ons gaan in die paadjie af, van hoe kom geld in die bank, en ons maak seker, dat ons alles in daai paadjie ook, dis nie die grootste nie, daar moet geld in die bank wees, so,
wat doen ek om dit te doen? Is my kliënt gelukkig, die net promoter, is my kliënt gelukkig? Dit moet 'n gesonde stelsel Dis wees. dis 'n ekosisteem. Yes. Maar soos ek nou sê, as jy dink in 'n groot pyp, daar is die grootste ding waarop ons moet fokus, want as ons nie die geld in die bank nie, kan ons nie rekening betaal nie, wat weer eens gaan die besigheid doen. Maar ek kan nie net op dit fokus nie. Ek moet die paadjie volg en sê, goed, wat is dit, hoe my kliënt voel? Want as my kliënt goed voel, gaan hy dit vir ander mense sê. As ek hom goeie diens, as ek my dienslewering meet, want as ek vir hom goeie diens gee, gaan hy na my toe terugkom. Dit alles lei tot die grootste measurement, tot geld in die bank. Maar jy kan nie net op dit fokus nie. Deel sê gou vir my so sê nou mense het nou jou kleiner tipe besigheid, so die CEO antwoord ook die telefoon en hy sluit in die oggende oop en in die middag toe. So tipe besigheid. Is daar 'n tegnologie of watse tipe sisteme gebruik so ou wat nog nie is 'n nuwe entrepreneur? Watse sisteme is daar om die measurement van goeders bietjie makliker te maak? Alright, dis is 'n baie goeie vraag, Ernest. So ek het nie voorberei vir die stelsel nie. Daar is so kom ons vereenvoudig dit. Kom ons maak dit ek wil sê die klein ouetjie Chief Cook and Bottle Washer, maar kom ons sê ek is soms 'n bietjie groter as dit, nê? So kom ons gaan aksie. Wat kan jy vandag doen? Moenie vaskyk en ek het hierdie stelsel, ek het hierdie ding nodig nie. Excel. Kom ons by Excel. Kom ons bespreek gou 'n paar hoofpunte. So jy's 'n klein besigheid vandag, jy het nie departemente noodwendig nie, jy het mense wat oorvleuel in hulle werk. Eerstens wil ek begin by finansies om te sê geld in die bank, maar meerendeels ook cashflow. Want dis een van die groot redes hoekom besighede is. Hoe kan ek seker maak ek kan, en dit hang ook af van jou besigheid. As jy weet 'n produk verkoop, want hier sê op die rak, ek verkoop hom nou, dit is maar partykeer en veral in 'n dienste besigheid is jou betaalsiklusse langer en jy moet dit meet. So finansies wil ek sê om te kan meet van 'n finansiële perspektief af om te sê hier is hoeveel geld nog gaan kom wat ek moet invorder en hier is my stand van sake vandag en bietjie vooruitskat om te sê gaan ek genoeg geld hê aan die einde van die maand. Dis so eenvoudig as dit op 'n finansiëplek. Okay, goed. Kom ons gaan bemarking gou vinnig. Bemarking kan ons baie diep gaan, maar bemarking moet jy net gaan, ek wil sê, jy moet besluit waar vir jou besigheid moet jy 'n kanaal kies. Ek wil sê, het sy dit digitaal, Facebook, LinkedIn, jy moet sê, vir my tipe besigheid, waar gaan ek my potensiële kliënt vind? Nommer 1, en hoe kan ek meet dat ek met potensiële kliënte aan aanraking kom wat dan lei tot, okay, en hoe meet jy dit? As iemand in jou deur kom klop, as iemand op die telefoon is, om te sê, so eenvoudig soos dit, waar het jy van my gehoor? Met 'n drop-down op 'n Excel spreadsheet, en dis 'n prosedure wat jy vir jou receptionist, as jy 'n receptionist het, wat jy vir jou receptionist gee, of vir die mense wat dalk, weet ek, wat 'n prokureursfirma of 'n finansiële ou, soos julle, Ernest, waar jou finansiële ou, as hy met die kliënt ontmoet, either up front of so sê, per toeval as deel van die ding, hoe het jy van my gehoor en dit aan te teken. So so eenvoudig as dit. En ek meen dit kan in Excel wees. Weet dit it can be dirty at the beginning, maar solank jy net, en ek wil sê dis deel van 'n prosedure en jy instil daai prosedure van jy sekere goed wat ons meet. En dis hoekom. Moenie ek dink dis die belangrike ding, verduidelik vir jou mense hoekom. Nie die stok ek wil jou slaan as jy dit nie gedoen nie. Verduidelik vir die groter prentjie van hoekom doen ons die, want dan weet ons waar ons geld moet spandeer aan bemarking. Nie omdat ek jou wil seker maak jy doen jou werk nie, is as ons weet, meeste van ons kliënte kom met word of mouth. Hoekom? Dan weet ons doen iets reg. Weet dis nie altyd net wat doen ons verkeerd en wat ons verbeter, dan weet ons en ons moet dit dokumenteer. Veral as jy groter word, ons sê daar's iets in my operasionele prosedures wat reg werk. En dit kan dalk inherent net kom, want ons is nou 3-4 ouens wat net like-minded is, en dit gebeur van self, maar jy moet nou onthou, as jy groter word, almal, weet ek sê is altyd common sense, is not that common. Jy dink nou, ons is 3 ouens wat dieselfde werk, like-minded, ons kry nog 4 ander ouens, dis dalk word dit uit mekaar uitval, want ons 3 kyk na die ding, en ons doen dit presies dieselfde, die ander het 'n hele ander gedagte, en dan, dis wat moeilik is, so om te sê, dokumenteer, net 'n proses om te sê, dis hoe ons dienslewering doen. Ons doen dit, en dis so eenvoudig, ek sê nou maar tickboxes, maar dis soos, ek doen dit, en ek gee vir jou ook die resep, sodat jy dit dieselfde doen, want daar's
ons het die wenresep. Alright. So, dat ek wil dit upwrap hier so, want ons tyd hardloop uit. So, die interessante ding van, en ek moet sê, dis 'n ding wat ek verlede week het ons hieroor gepraat, so die Shared Services Company, SSC, is ons nou besig, een van die produkte wat ons nou uitrol, is die boekhouding, is die accounting. So ons nou, daar sal klaar 3 kliënte, en ons kyk nou na 3 verskillende, soos ek is een van die besighede, ons kyk na die coffeeshops, kyk na 'n one-man band startup, ons kyk na haarsalon, eienaar, jy weet, so type van 'n two-woman band, wat stockholding het. So dis hierdie klein, verskillende grootte besighede, maar hierso is die punt. Een ding wat ons besef het, in die gesprek met die numbers persone is, wat is die doelwit van die besigheid? Wat wil jy doen? Kom terug na Dewald se punt toe, met ander woorde, ek wil aan die einde van die jaar wil ek R1 miljoen hê, of ek wil hom verkoop, ek wil hom skuil, ek wil 'n tweede tak oopmaak. So meeste accountants vra nie vir jou wat is die doelwit van jou, wat is die doelwit van die besigheid? So dis iets wat ons anders gaan doen. Ons wil eers verstaan, wat wil jy bereik in die besigheid? Van daar af skep ons die traffic light system. Met ander woorde, ons wil gaan kwartaalliks vir jou terugvoer gee op die key metrics, die measuring metrics, om te bepaal of jy aan trek is om te bereik. Nou, hier so eenvoudig soos dit, en dit trek het terug. Dit is 'n ding, okay, wat jy nie gaan sien in 'n boekhouding, jy gaan nie leads sien nie. Maar daar is belangrik, hoeveel leads generate jy? Kom weer terug in, hoe generate jy leads? Hoe lyk die pipeline? Hoe lyk die pipeline? Dis maklik om dit, maar jy moet weet wat jy moet, hoeveel oproepe moet jy maak. Ek dink is so ou soos julle, die makelaars, Ernest, dis gaan oor telefoonoproepe. En daar is net mooi tussen die finansies en die bemarking, want die finansies, jy forecast tot op 'n punt en sê my huidige kontrakte en kliënte wat behoort vir my dit te gee as almal geservice word en betyds betaal. Maar dan die res van die forecast is gebaseer op assumptions en prospects wat convert en leads wat convert en so nee. Daar is actually brug, is 'n baie goeie punt. Ek wil sê jou leads is waar jou finansiële, ek wil sê jou accounts en jou bemarking oor kruis. Nee. Ja. Dan gaan jy na sales kyk. Dit is good old turnover. Dan gaan jy kyk na, jy kan met jou payroll, jy kan kyk wat genereer jy per werker. Die Amerikaners is lief om te sê wat is die inkomste per employee. Good old margin. Jy weet dat jy gesonde marge. Skuld mense jou geld. Wie skuld jou geld? Hoe vinnig vorder jy dit in? Want dit affekteer cashflow. En dan baie belangrik is as jy nog gaan kyk met stockholding. Baie keer van hierdie haarsalonne ook, wat ons kyk, die girl sit met al die Hanen produkte op die rak. Nou kan sy verstaan, sy maak geld nie, maar sy sit met R100,000 se stok op die rak, maar sy verkoop R20,000. Okay, dis stupid. Ja, jy moet minder aankoop, dat jy jou geld kan losmaak, so kom jy nie die rekening aan die einde van die maand kan betaal nie. En dan wat vir my, ek dink die groot ding is ons praat van die cashflow. Weet, so dis weer eens, as daar nie geld in die bank is nie, jy kan wins maak op papier. Inteendeel, dis ou nuus. Suksesvolle besigheid, ek is self daar. Jy kom op en waar jy groei, maar jy as jy nie geld in die bank het nie, dit is so eenvoudig, dit kan jy het nie petrolgeld nie, dan gaan jy in moeilikheid wees. Ja, dis amper dieselfde met die, wat jy al verduidelik met jou cleaning company dis. Ja. Partykeer, as jy nie hierdie goed met nie, jy kan suksesvol papier wees, maar jy groei te vinnig vir die fondse wat jy het, want ongelukkig moet jy mense betaal, en partykeer moet jy stok betaal, en sulke goed, so dit is ook, dat jy moet seker maak, dat jou groei, moet jy partykeer, ek weet dit gaan, jy moet hom terughou. Jy moet hom beperk, jy moet sê, goed, maar ek gaan myself doodgroei. Absoluut, Dis te vinnig. Absoluut, en ek sê, die laaste ding, wat vir my, jy weet, wat ons weer eens, wat die nommers vir jou, wat jou accountant vir jou actually moet sê. As jy nou mooi, besef nou actually, hoe belangrik is jou accountant veronderstel, om te wees, versus sien jou 1 keer 'n jaar om jou state af te teken. Ek sê jammer ouens, unless julle accountants, die ouens wat luister, ek het nog geen accountant teëgekom. Dis hoekom ons hierdie besig is om hierdie produk te skep. Ek wil hê my accountant moet verstaan waarheen ek gaan, hy moet my input kan gee, en by the way, ons gaan saam besluit, wat gaan ons meet? Ja, team talk. Wat gaan ons meet elke kwartaal, om seker te maak, ons is aan trek om daai doelwit te bereik. Ja, ek wil dit al van naam gee, soos nie die accountant nie, ek het 'n management accountant. Dis 'n management. Dit is want hy help my bestuur. Hy help my bestuur. Ja. En ek wil dis wat 'n FD doen. Ek wil sê dis wat beskore is vir groot maatskappye, finansiële. Jou FD's is dit. Hy het 'n strategiese overview
van besigheid, en ek sê, dit is nie veronderstel om net beskore te wees vir 'n multinational of 'n groot maatskappy nie. Ons wil daai FD komponent vir die klein saakonderneming bring, en dit kos nie geld om dit te doen nie. Dis net 'n paar, jy kan tegnologie gebruik. En aan die laaste punt, en gaan ons 'n bietjie weer musiek speel, is ons het gepraat van 80-20, jy weet, jy maar pas op, as jy een kliënt het wat jou inkomste, nou is dit risiko, wat jy vroeër van gepraat het. Die bank raak nie aan jou as een kliënt meer as 15% van jou turnover is nie. Ons sê is 15%. So as die bank vir jou sê, en die bank is baie risk-averse, so ek wil sê, jy kan dalk na 20% toe gaan, maar as jy een kliënt het wat meer as 20% van jou omset is jy in 'n gevaarlike besigheid. So, maar dit is weer 'n ding wat jy moet bewus wees van. So Jacques, ek verstaan is jy wil vir jou accountant sê, jy is nie 'n accountant nie, jy is 'n ons accountant. Ek het 'n ander name gedink, solank jy nie, maar in elk geval, ons gaan 'n breek vat, Jeanette, ek dink andersom, is dit nou Jeanette, Trots Afrikaans, ons is nou terug. Die week is voorbij, kom laat ons rol. Is zo oud soos wat jy voel, as jy weet wat jy doen. Jy dat gewerk, dood en smeer, maar vandaan gaan ons die dansvloer breek. Die dansvloer breek. Daar is 'n twee tequila's, 'n dubbel brandewyn, 'n Jagger, Meister, oester vir die pyn. Die hand is nog lang nie verby. Kom laat ons nog 'n ronde kry. Twee swart sappas, 'n dubbel brandewyn, 'n Jagger, Meister, 'n grandpa vir 'n hoofpyn. Ja, dis die begin. Laat ons stoppie dans spring. Die eerste ronde, ja, almal is nog lekker stil. DJ tune nog sy speakers om die party te laat rol. Die tweede ronde gaan vanaf verby. Die DJ die mense op die vloer gekry. Op die vloer gekry. Ja, net met twee tequila's, 'n dubbel brandewyn, 'n Jagger, Meister, 'n oester vir die pyn. Die hand is nog lang nie verby. Kom laat ons nog 'n ronde kry. Twee swart sappas, 'n dubbel brandewyn, 'n Jagger, Meister, 'n grandpa vir 'n hoofpyn. Ja, dis die begin. Laat ons stoppie dans spring. Steady stumpy in a paper, stay by. Laat ons nie reg voel na die helse lawaai. Ek weer bottels water om die aand af te sluit. Môre is ons spyt, maar vanaand dag ons eers bietjie uit. Eers bietjie uit. Kijk, se twee tequila's, 'n dubbel brandewyn, 'n Jagger, Meister, 'n oester vir die pyn. Die hand is nog lang nie verby. Kom laat ons nog 'n ronde kry. Twee swart sappas, 'n dubbel brandewyn, 'n Jagger, Meister, 'n grandpa vir 'n hoofpyn. Ja, dis die begin. Laat ons stoppie dans terug. Want ek sweet nie meer nie, stort nie meer nie. Op baie ernstige genoot, Dis al wat dit was. Maree Dekker van Len Dekker Prokureurs. Julle het 4 tale daar. In julle, hoe sê mense dit?
Is dit Prokureur attorney Baromalau Abomeli. Baramalau? Wat een is Zulu? Sien Xhosa en een Zulu. Ek is nie self weet seker dit met 'n bietjie op die spot daar so. Dit is 'n goeie idee een keer gewees. Ek was dit. Ja, dat is dit. Ja, ek wil baie graag 'n bietjie gesels oor emosies en besigheid. Ek het myself gevang met 'n stuk resentment binne my teenoor iemand in 'n werkskonteks en dit my laat besef ek moet vergewe en met simpatie introspeksie. Want wat weet ek nou eintlik van daai persoon? Hulle situasie, perspektief, omstandighede. Waartoe gaan daai persoon? Waar's hulle in hulle lewe? En waar's ek? Hoekom voel ek so? Hoe hanteer ek dinge reg? Wat as ek die oorsaak is? So onvergifnis vind ek is giftig vir my. Ek weet dit. Waar ek al deur resentments moes werk, soos in 'n terapeutiese konteks en wrogings uitgeskryf het, tot ek klaar geskryf was oor elke persoon teenoor wie ek snaakse emosies het ek telkens tot die slotsom gekom dat daar's 'n baie spesifieke lens gewees waarna ek na iemand gekyk het op 'n baie spesifieke tyd van my lewe en dit het my dalk op daai stadium baie sterk laat voel teenoor iets, maar wat ook al dit was bitterlik spesifiek teenoor my scenario van daai tyd. En dis net daar waar 'n paar treetjies terug, bietjie flashbacks uit die gewete en bietjie goeie dou self-honesty. Soos wat ek mature, dan begin die prentjie anders lyk en die storie lyk anders. En want ek is anders. So wat was daai emosie dan? Tydelik. So wat ek besef is die lewe is 'n cool storie met 'n klomp random goed wat tussenin gebeur. En ons elkeen kies ons eie soundtrack, ons maak ons eie mixtape en ons maak ons eie weer. Ons het seker nie jong mense wat ons luister nie. Ek weet nie wat 'n mixtape is nie. Ja, 'n playlist. Dis 'n playlist. Ja. 'n permanente playlist wat niemand nie asseblief moet krap nie. Ja, so ons het 'n vibe wat ons daar buite sit en dit rippel uit en terug. So emosies is baie powerful. Dit dryf ons en dit maak die lewe real. Dit is wat ons voel buite ons sintuie. Maar kan ons ook in die afgrond in lê as dit ons oorheers. Thanks. Vir koffie, thanks. Want dit kan false signals wees. Dis Dankie Adrian. tydelike dinge wat permanent voorkom. So as die emosie nie onder beheer is van kritiese redenasie nie, dan kan dit probleme veroorsaak. So die vraag is, wie's in beheer van my mind en watter deel van my mind laat ek oorheers op watse stadium en het ek beheer daaroor? Is ek werklik rasioneel? Is dit wat ek doen en dink en besluit? Die belangrike besluite, is dit goed gegronde objektiewe oorwegings, oop kop, oop vir inspraak, oop vir nuwe insigte en leiding, nederig, nie kinderagtig nie selfgesentreerd nie. Nie die weergawe is wat ek myself vertel nie, maar die weergawe wat almal anders sien. As ek net rustig bly en luister, dan en nie altyd wil probeer oorheers en domineer en manipuleer nie, daai deel van my is wat ek vind die probleme veroorsaak en waar die antwoorde lê. En dis nie net relevant vir my persoonlike lewe, soos wat dit wel klink nie, maar ek vind dit is net so in besigheid en in die reg. Mense het wel hulle vaardighede en werkvermoë, sure, maar hulle het ook persoonlikhede en voorkeure, neigings, gewoontes, pet peeves, downsides, dark sides, seisoene, geskiedenis, 'n presence, 'n toekoms. So tot die mate wat dit regsadvies is, moenie 'n doos wees nie, okay? Wees net asseblief lekker. Wees lekker. En dit geld vir my en dit geld vir almal. Maar ek dink die groot ding wat ons nou, en ons het vanoggend ook bietjie daaroor gepraat, as jy nou gaan dink, ons dink nou oor measurements en al die goeie, op die ou einde bestaan 'n besigheid oor twee hoofgoed. Is 'n probleem wat ek solf, wat ek vir ander mense solf, en hy bestaan uit mense uit. So partykeer vergeet ons oor die mens. Ek was nie, en weer eens ek wil terugvat in die kleiner maatskappy. Jy het nie 'n HR department nie. So wat baie keer gebeur is well, let's just get on with it. En partykeer let's just get on with it. Weet, ons kan nou nie
ons kan nou nie na almal se stories en emosies laat trek het nie, veral as jy in 'n redelike groeiende maatskappy is, kom sê ek, jy 10 werknemers, ek kan nou nie elke oggend spandeer met elke een vir 'n halfuur en hoor, hoe was jou gister, hoe was dit, maar ek dink wat wel belangrik is om tog in te check, is om tog met 'n metode te kan sê, wat is die oorhoofse emosie in my besigheid? Is ons positief? Is ons besig om voort te gaan? Want daai is belangrik. Weet jy, daar's die op die individuele vlak, soos jy net gesê het, maar wat jy kan ook van 'n bestuur kan jy 'n emosionele ding teenoor iemand hê, maar dan is daar ook die oorhoofse emosie van hoe voel die mense wat vir my werk? En hoe ek as leier weer eens, ek wil sê, hoe beheer ek my emosies en kry ek my emosies beter, sodat, weet ek het 'n voorbeeld gehad van 'n ou wat, hy het altyd negatief by die werk aankom, hy is die groot baas gewees, en dit is net omdat hy gestres was die hele tyd oor daai, wat is in die bankbalans, en dit het teruggevloei in die dinamika van die besigheid, so dit het al teruggepresenteer en sê, dis wat dan gereflekteer het, is die nommer op die een wat dan negatief is. So, wat hy toe nou gedoen het, is, ergens het hy gaan stap in die bos, of in sy berg gestap, en hy het tot die besluit gekom van daar, hy sal kies, dis hoe ek sê altyd, happiness is a choice, hy het gekies om gelukkig in te stap, maak nie saak wat het gebeur nie, hy het gesoek in die goed, en sy besigheid het van daai dag af omgedraai, net oor, en weet hy het ergens, en hy het met sy mense begin praat, en die terugvoer wat hy gekry het was, die mense, omdat hy was amper al so diktator met die wat hy net soos daai wat is in die bank, dat die mense gedink het, hy hou nie van hulle nie, so hulle was te bang met kreatiewe idees, hulle was, dis die type ding wat ek wil sê is, daai emosie van werk, die besigheid met sukses, partykeer kan jy ook smoor, want nou is mense, dit is 'n diktatorskap, ons is terugding in die Afrika, mense is te bang om ek wil sê, partykeer moet jy kan kritiese negativiteit as opbouend aanvaar en sê, dis hoe jy dit sien, daar's geleentheid vir my om te verbeter. Partykeer kan ek net sê, okay, goed, ek stem nie met jou saam nie, en dis so eenvoudig as dit, maar partykeer moet ek ook en sê, miskien het jy 'n punt daar beet. Miskien, want ons het almal blind spots, en ek dink dis ook ons mentors het, en mense in ons omgewing om jou te help, om te sê, hoor jy, het jy aan hierdie gedink, of het jy hierdie situasie van hierdie hoek af gesien? Ek sê altyd, ek het sien dit in road rage altyd, jy weet nie wat die ander persoon deurgaan nie, jy weet nie wat volgende in sy lewe verkeerd gaan nie, so ons is te maklik, ons is baie selfgesentreerd, en baie keer dink ons net, dit gaan oor onsself, en hoekom doen jy al hierdie simpel goeders, maar ons weet nie altyd wat het in sy oggend gebeur nie, weet, dis maar net, moet sê, wees maar net, gaan nie altyd net oor jou emosie nie, besef dat daar's ander mense met hulle bagasie ook wat inkom. So ek wil daarby aansluit, net die laaste punt, dan gaan ek terugkom na, want ek vernes, ek het vir jou vraag, is Ryan Holiday wat praat van anger, een van sy blogposts wat ek gelees het, toe vraag hy, hoekom wat is die probleem met almal so kwaad word? Hy sê, wel, is tweeledigs. Nommer 1 is, jy maak af die kak wat jy aanjaag, en jy reageer te vinnig op die kak wat ander aanjaag. Dis kom ons kwaad word. So, en ek dink my road rage is daai, ek het vir jou ingedruk, weet nie eers af nie, hy is besig om te ontplof, ek maak af die kak wat ek aanjaag, en ek oorreageer met die ander wat nou onskuldig, net wel seker 50% van die tyd probeer indruk het, maar in elk geval. So, ek wil aansluit, interessant met, gister sit ek daar by SLC, en ons het juist die gesprek gehad, en Quinte gesitte gesels, waar hulle baie vandag, jy weet hier 2018, 19 was hulle 40 mense, is nou, dink 120, 130 mense. Sure. En een van die prioriteite nou, wat ons gaan implementeer is, om die verskillende spanne in te bring, om 'n face-to-face gesprek te hê, om die emosie te gauge, visie te deel, met ander woorde, om die waterkoeler baie doelbewus, juist omdat dit manufacturing is. Dit is nie, ek wil sê, dit is nie in hierdie world nie, my punt is, alles is nie onder een dak nie,
sê dis nie noodwendig makliker om almal daar, dis baie groter teams, maar in hierdie geval het jy verskillende departemente daar buite in vervaardiging, jy wil jou onder, jy weet, intrek met hulle gesels, om die emosie te gauge en te kyk wat aangaan. Maar daar wil ek by aansluit, die een ding wat een van die grootste besigheidsfoute wat ek gemaak het, en dit was juist oor cashflow, snaaks genoeg, en dit kom terug na die cleaning toe, dit was 10 jaar gelede, so dit is 2012 gewees. Toe het ek het hierdie girl gehad, wat sy was baie sterk gewees, sy was Alicia, nou nog sy's 'n Pool gewees. So Alicia sy was die anker in die kantoor in die sin van, sy het met die operations, ons operations managers gewerk, ons supervisors, sy kon vinnig organise, dis een van daai goed, en sy het gekyk na die invoicing alles, en sy het sekere goed so maklik laat lyk, dat toe ek onder pressure kom met die cashflow van die besigheid, toe begin al my aandag skuif na salaris toe. Kom kry sy so baie geld. En al my fokus, alles in my, wat my begin plaat, is hoekom betaal ons al so baie geld, en ons het cashflow issues. Ek het daar eventueel uitgewerk, en in hindsight, ek het die dag actually sê ek vir Chrisna, jy weet, dis die domste ding wat ek ooit in besigheid kan doen. En die ironie van die saak is, en hoekom het is nommer 1, ek het nie verstaan wat daar waarde was nie, maar hierso is my punt. As ek eerlik was met haar oor die situasie en die probleem, sê ek nou vir jou, daai girl het almal gemobilise. En ek sou heel moeilik nooit eers weet, so issue gehad het nie. Ek dink ek sou die besigheid na next level gevat sonder om te hoef te gemerge daai tyd om my cashflow te reguleer. Ja, alhoewel ek sien spyt ek het met Dominic daai tyd hande gevat nie, maar die punt is net, dit kom terug weer na die eerlikheid, te sê luister, ons is in die kakkie so. Ek het jou hulp nodig. En sulke kaliber mense kom nie na die party toe want hulle wil 'n day job beskerm nie. Hulle kom na die party toe want dis die familie. Hulle wil die familie beskerm. En ek wil sê daai is vir my, en dis ego en stupidheid in hindsight, maar in elk geval. Maar is goed dat jy die wysheid opgedoen het om te sê, ek het hieruit geleer, ek sal nie weer hierdie fout maak nie. En vandag, jy is die luisteraar, ek sê altyd, ja, jy leer uit jou eie fout uit, maar is soveel beter as jy het ander se fout geleer. So hashtag meme, onthou nou dat jy dit post, wat Jacques net gesê het, as jy gefokus het net op daai kers, wees bewus van jou mense wat sterk is, en ek sê altyd, kry die A-players, moenie bewus wees van hoeveel hulle betaal nie, wees bewus van wat hulle vir jou inbring, en sê eerder, waar kan ek, en ek wil amper al sê, dit is so maklik, maar so moeilik ook, maar is dit nie so maklik om net een fokus, kan ek nie net nog kliënte inbring, is dit nie, dis nie altyd die antwoord nie, so in cleaning was, ja, dit was glad nie ons probleem, dis ook maar ek sê, dis nie in alle gevalle, maar partykeer is die antwoord net in, hoorie, laat ek eerder my aandag, dat ek my fokus verskuif van hier na daar, want jy het hierdie A-player, wat beteken, as jy net nog besigheid of net nog iets anders gaan doen, gaan daai persoon net soveel meer, daai waarde verhoog exponentieel meer, as jy net 'n ander trigger gaan trek. Wat is jy, voor jy praat die hele tyd, bly net 'n bietjie stil, Ernest. Wat is jou en, so Ernest se besigheidsvernoot is ook 'n Jacques, obviously het jy smaak. Jacques smaak. Wat is julle, ek wil nie sê geheim nie, wat is julle resep? Want julle twee, ek het nou die dag met 'n skok besef, ek dink ek stap al amper 4 jaar pad met julle, nee? Ja, dit is al lang. Dis al rukkie. Maar julle het van die begin af, het ek net hierdie magic gesien in julle verhouding. Dit is asof julle komplementeer mekaar. Harmonieus. Daar's harmonie. Wat werk? Of dalk laat julle dit lyk of waar is. Ek spot nou, maar wat is julle resep? Wel op die HR deel wil ek het gehou. So ek dink ons HR model werk goed. Ons is die HR, maar in die besigheid, ons het nie 'n HR afdeling nie. Maar ek wil ook net so vinnig sê, net nou het Dewald gesê jy moet in touch wees met hoe die mense voel in jou kantoor. Maar as jy weet hoe elke persoon in jou kantoor voel, gaan jy 'n HR probleem hê. Nie aan hulle voel nie, Ernest. Ja. So ek wil net duidelik Skus, ek net mooi verduidelik. Ja, nee, daar is 'n ander Voel emosie gewys.
nie fisies. Ja, moet glad nie aan hulle voel nie. Ja, so ek wil ook net maar net Dis die wet. so jy weet hoe almal in jou kantoor voel dan. Gaan jou besigheid nie lank Is hou. goeder om te Los die goeders. In elk geval, so die een ding wat ek vroeg besef het van myself, in 'n HR rol, is, ek het al vir julle vertel, ek het die Strength Finder toets gedoen so 'n paar jaar terug. Gallupson. Gallupson, ja, die vol, ek dink al 36 Ja. strengths. En empatie is vir my nommer 36. Myne 35. So dit speel 'n rol in my HR vermoëns. En ek dink in hierdie in ons situasie speel dit 'n goeie rol. Want baie keer is dit nodig om 'n persoon wat nie te ingekoop raak of te involved raak nie te hê om sekere goedjies uit te sorteer. Maar dan my vernoot Jacques, ek weet nie wat sy resultate was op hierdie stadium, ek kan nou nie onthou nie, maar dis heel wat hoor. Hy is die ou wat, dis vir hom maklik om lank te luister, en regtig, dis nie vir hom moeite, dit kom vir hom natuurlik. So, ons het so 'n bietjie van 'n good cop, bad cop situasie. Net dit sê, ja, good cop, bad cop, ja. Ja, en dit werk, ek meen die bad cop word baie min gebruik, maar hy het hierdie week een keer bietjie ingetree, en dit is vir my lekker, dan kan ek weer so maand gaan, dan voel ek het jou shot, dan het ek nou so, jou shot gekry. Jy het 'n safe space vir dit. Dit kom nie, dit is nie wie jy is nie. Dit is nou en dan wil jy 'n punt oordra of jy wil graag 'n bietjie balans in iets inbring. Dis nie om te domineer bloot en Maar dit kom natuurlik. ja, Dis nie vir jou moeilik om dit. Dis nie vir my moeilik om die daai empatie. om my switchie aan te sit. En as ek nou sê bad cop, dan praat ons nou nie van gil en skree nie. Ons praat van baie ferm wees, assertive te wees en net weer duidelik die merkers in te kap en te Ja, sê die boundaries nie noodwendig jou slaan terug nie, maar Die lyne duidelik mooi net weer almal waar is die duidelik te lyne, maak. want dit raak. Yes, ja. Ag en dan het ons nou maar ook hy soos wat Maree gesê het, moenie 'n poepel wees nie. Dit is die eerste ding wat mens maar altyd moet onthou, want soms is dit nogals lekker om so steek te gee in die ribbes voor ander mense, en want dan kan ons nou lag vir iemand, maar dis baie slegte manier om dinge te doen. So om dit goedjies konfidensieel te hanteer en agter 'n toe deur die harde gesprekke te hê. Ek dink dit is 'n goeie respek om vir iemand te hê. So ja, dis maar min of meer ons model is Jacques. Ek raas so 'n bietjie met jou en dan sal Jacques luister as jy huil na die tyd. Ek gaan vir jou 'n sneesdoekie aanbied. Ek weet nie of het julle al gehoor van daai boek van Daniel Kahneman, Thinking Fast and Slow. Ja, en so baie van dit, so ek vind die regte antwoord is nie moenie emosioneel wees nie, dis nie moenie eg wees aan wat jy voel of enige, dis nie net die advies in itself en dis dalk waar in 'n sekere sin, maar wat ek vind die antwoord is wat vir my help is critical reasoning en om te weet wat is faulty reasoning en om oop daarvoor te wees. Dis nie net om te sê hy kry jou emosie in check, dit is soos daar sekere thought patterns wat baie natuurlik kom vir ons. Jy weet sekere biases wat ons het, wat ons weet 'n voorbeeld wat ek nou net een van die interessante voorbeelde wat hy nou maar sê soos survivorship bias, dan is waar ons spesifieke sample data vat en uit dit uit afleidings maak, maar ons neem nie in ag wat is nie ingesluit nie. Nou, byvoorbeeld in die Tweede Wêreldoorlog of in 'n wêreldoorlog het hulle soos gaan kyk die vliegtye wat geskiet is. Kyk hulle, okay, kom ons kyk waar word die vliegtye geskiet en daar kort ons ekstra armor. En toe kom jy nou en hy sê, nee, ons het nie gekyk na die vliegtye wat afgeskiet is nie. Dalk is hierdie skietplekke juis waaroor ons nie hoef te worry nie. Want hy dan nou vlieg. Daai kort nie armor nie, Ja. want dit laat hulle nie val nie. Ja. Die res van die ding kort miskien armor, want dis wat die goed laat val. En sulke tipe, jy weet, dit is net 'n voorbeeld van 'n reeks faulty reasoning, en ek dink om net daai patrone te kan identifiseer
en om wanneer iemand op daai vlak inspraak gee, net te weet, wag, hier is nie 'n aanval op my, ek het al daai gevoel gekry, dan as iemand net vir my 'n ding wil sê, hoorie, hoekom het jy daai gedoen, of wat as hierdie gebeur, dan vat ek so 'n offense, en ek wil nou vir jou wys hoekom dit is hoe ek het daaroor dink, en ek wil nie eers jy met daai vraag vra nie, dan besef ek, man, dis net 'n vraag, en dalk wil ek nie met die antwoord deel nie, dalk sit vir my ongemaklik, jy weet, en dis hoekom ek nou so sterk daaroor voel, en dit is die tipe goed wat dan eventually, wanneer mense net 'n bietjie meer objektief daarop reflekteer en laat reflekteer, bietjie rustiger bly, mooier luister, ja, en om net weer te reiterate, dat die relevantie daarvan in besigheid en in law, is dat dit mense se besluite word baie dikwels gedryf deur irrasionaliteit en deur goeters wat nie werklik die beste in daai scenario is nie, maar dit is so 'n sterk gevoel, dit is so oorweldigend, dit voel so reëel, en dan uiteindelik, dan kan dit maak dat daai vuur en vlam, of die donkerte, jy weet wat julle noem, of iets dat, of 'n persoonlike gevoel teenoor iemand, miskien in 'n reeks swak besluite kan inlei, finansiëel, tyd, energie, so aan, en ek dink dis maar net gesond, veral wanneer ons in hierdie tye is, ons verskriklik baie druk, en ja, dit gaan ergens uitpop. Ja, so ek sê altyd, weet dit is van nou reg of verkeerd is, weet ek nie, maar, en ek dink ook my empathie, so laag op die wat ek sê, as jy wil sê hoe jy voel, dan sê ek, maar gaan sit 'n rukkie stil tot die gevoel oorgaan. Maar nou dat jy praat van die biases, dit is iets wat ek by my seentjie geleer het, as wat nog 'n klein babietjie is, want ek moet hom vrek biases, en Maar is dit boetie nie? die wat? Is dit? Maar in elk geval, Baie boet, nie baie sis nie. maar dit is ietsie wat kinders ook nogal 'n mens kan uitbring, is daai wat jy gesê, partykeer het jy 'n emosie daar teenoor die kind, maar dit gaan oor hoe jy op daai stadium voel, en waar jy op daai stadium is, daai wat jy voel of jy nou die kind wil rukkeltrend, as hulle nou nie wil rustig wees nie, maar as jy dan nou gaan stil sit en bietjie dink, dan voel jy, dis jou dag wat afgeloop het, dis jou, die slegte trip huis toe, of iets wat jou op daai stadium, daai gevoelens ingedruk het vir jou. Ja. Maar jy weet, Wat het afgemaak het. Wat het afgemaak het. maar dis hoekom hulle kinders so cute maak, nee, is vir so 'n oorlewingsstrategie. Dis dat hulle aan die toekoms het, maar nou, Sodat jy hulle bias is. maar wat vir my net alles saamvat, wat jy nou, vir my, waar emosie en besigheid, en dan kom ek net terug na good old shareholders agreement, baby, in die SLA, nee? Dit is, ek sit nou en dink, want daai is 'n absoluut, dis krities, veral as ek wat ook, ek kan emosioneel raak, baie emosioneel, ek kan die moeder raak, en dan juist vir my tipe persoonlikheid, want nou wil ek jou by die venster uitgooi, en 50% van die tyd is ek reg, ek's reg, ek sê nie ander 50 is ek verkeerd, maar 50% van die tyd is ek gejustify my by die venster uit te gooi. Nou, met die shareholder agreement, service level agreement, ja, gaan nie emosioneel raak nie. Dis wat daar staan nou grootte. Jy moet nou daarmee deel. My emosies onder my, jy moet met die realiteite deel, wat daar op die stukkie papier, wat jy geteken het, 2 jaar gelede, 6 maande terug. Maar Jammer jy voel so. Maar die inwese is ook true, dit hou jou ook in plek, in jou emosie om te sê, maar eintlik is die kliënt ook reg, want dis wat ons agree het, versus hoe hy jou maak voel, is nie valid nie, want hy gebruik hierdie ding in die SLA, Correct. dat hy jou net attent op maak, so eintlik is dit, okay, dankie vir daai. Yes. Dus en is weer eens waar die stukkie papier wat dit net helderheid bring, ons sê, maar ek hou nie van wat jy sê, of ek hou nie van hoe jy het mis, nee, hy maak jou attent op iets wat hy verwag van jou. Correct, want dis waaroor jy ooreengekom het. En dit is, en daar is in terme van besigheidsverhoudinge, en jy wil, ek bedoel, ek het ook al oor gepraat, ek het gister met 'n ou gesels, waar ons oor snaakse optrede van groot korporatiewe kliënte, wat ons al twee dieselfde is van het, sekere klere, en dit kom weer terug na, snaaks genoeg, hy bly in Potch,
En toe vertel ek hom weer van die van 'n sekere besigheidskool en hoe ek hulle gefire het, maar dit was emosionele knee-jerk oor 'n individu. En dit het my baie geld gekos. Emosioneel oor een persoon. En let wel, ek wil dit beklemtoon, as jy 'n kontrak in plek, maak jy 'n saak nie, al hou jy nie van daai een persoon nie. Fokus weer op wat, ek het 5 ander sterk verhoudinge gehad, goeie verhoudinge. Nou gooi ek uit die 20 nou fokus ek op die ek wil sê die 20% van die probleem, en dit veroorsaak 80% van my emosies. As versus 80% was goeie mense, en 20% eintlik die probleem, en moes my emosionele trigger gewees, net 20%. Ja, daar kan hulle net ignore het. Ja. Ja, nee, maar dit is ek dink jy dit raak aan die nerve, want daar's dalk 'n kontrak in plek. Werkgewers en werknemers het kontrakte. Dit voorkom nie labor disputes nie. So dit is binne daai raamwerk. Dus ja, sure, jy het jou regte, maar dan moet jy op daai lyn en op daai lyn en oor daai lyn trap. Daai is die buitelyne. Wat ons van praat is wat binne daai lyne gebeur en wat veroorsaak dat mense eventually oor die lyn gaan. Is daai om die persoonlikheid uit dit uit te vat en te sê, Maar daai is belangrik wat jy daar sê, nee, so dit is nie, en ek wil dit beklemtoon. Ons praat nie noodwendig van oor die lyn trap nie. Ons praat van die konflik binne in die lyne. ja, voor ons nog dit nou lelik raak, ja, wil ek en sê. want dit is actually hoekom. Teen die tyd wanneer iemand dan oor die lyn trap, sê maar in 'n kontrak konteks. Mense breek elke dag kontrakte. Breach of contract all over the place. Ek sê nie glad nie is goed nie. Ek sê net mense gee mekaar baie grace. In besigheid, in ernstige besigheid is daar genade. Daar's so hoorie so, okay, ons gaan 'n bietjie laat wees, ons gaan bietjie minder lewer, of ons kan nou net soveel doen, ons moet ons pryslig. Ek meen binne perke, ek sê, sal dit glad nie absoluut nie. Ek sê nie daar's regtig baie beweegruimte waar mense sê, kom ons kyk wat kan ons doen. Ons kan dalk julle op hierdie manier tegemoet kom, maar dan is daar emotional credit. Jy kan nie die hele tyd draws maak uit 'n emosionele bankrekening en dan vir grys vra nie. Dit is nie hoe dit werk nie. Daar mense al verduidelike mense dit hoe en sê ja, maar come on en ek kort dit so, dan soos nee, dit wat jy kort is nie meer vir my 'n prioriteit nie, want ek voel nie jy het gesorg vir wat ek kort nie. En daai bewustheid is nie 'n ding wat jy op papier kan vaslê nie. Jy kan sê ek sal dit so ver vat en dan gaan ek hierdie vice grip begin vasdraai en dan soek ek 'n grip op iets. Maar dit gaan jy nie vorentoe vat nie. Daar moet uiteindelik, selfs in groot besigheidsverhoudings, ek meen, my pa sê altyd, jy weet, as mense 'n kontrak opstel, dan sê jy moet dit opstel soos tussen 'n Arabier en 'n Jood. Jy weet, hulle wil nie noodwendig met mekaar besigheid doen, generally speaking nie, maar hulle kan dit oorbrug. Dalk is daar 'n dikker kontrak, dalk is daar meer detail, dalk is daar meer sekuriteit in, maar dan is dit so, maar tog, daar moet 'n mate van basiese vertroue wees of mense wil eventually uit goed uitpak, jy weet so. Right. Ons vat 'n breek, ons het boervintage met 'n nurse, Pews, staande. So hier staan sy Swanepoel met 2 tequilas. Of nie. Of iets anders. Of iets anders. Hoe kan ek hierin glo, als 'n sonderste boor, jou woorde sny daar strane in my oor. Die skade teen die muur, wreedheid word verdier, die sê goed brand, gewetenloos soos vuur. Vir die dag so bang, vir die dag. Toe kom hierdie pyn, onverdiende pyn.
vrede teen die muur. Vir die dag so bang, vir die dag. Toe kom hierdie pyn, onverdiende pyn. Herinneringe brand soos hout en vuur. Vat weg hierdie pyn, onverdiende pyn. Ek kyk uit na jou onsigbare lief. Vir die dag so bang, vir die dag. Toe kom hierdie pyn, onverdiende pyn. Herinneringe brand soos hout en vuur. Vat weg hierdie pyn, onverdiende pyn. Ek kyk uit na jou onsigbare lief. Ek kyk uit na jou onsigbare lief. Ek het besluit om my musiek, om my potentiële radio DJ loopbaan. omroeper aspirasies gaan ek moet ophou sulke foute maak met die musiek om die verkeerde name te sê. So van nou af gaan ek sê, en nou speel ons Afrikaanse liedjie nommer 1. Dit maak musiek dat jy dit die hele tyd Ons gaan nou verkeerd musiek maak, is liedjie nommer 1. Maak musiekfabriek. Ja, se maak musiekfabriek. Dan moet jy net sê, as jy dit like, Shazam dit. Ja, dis actually goed. Dis 'n affiliasie of affiliate marketing. Ja, gaan klik nie Maar dan gaan hulle en actually gebruik die musiek download. son as jou verwysing dan kry. Ernest, oor na jou. Goed, so vandag praat ek bietjie oor meer hartseer goedjies, soos as jy doodgaan. Lag hy. Kom hy, daai empatie Ja. Ja, dan kom jy. of die nie empatie deel van jou. So vandag gesels ek oor 3 kreatiewe maniere wat mens lewensdekking binne in jou besigheid kan gebruik. Ek gaan dan begin dan soos iedere gewoonte met my storieetjie, maar vandag se storie het ek nou nie so funny gemaak nie. Ek wil dit moet pas by die lewensdekking en mense wat doodgaan in. So hy het meer van 'n lewenslesie eintlik. So dis hierdie klein Italiaanse seentjie, so middellaerskool rond. En eendag gaan sit hy by sy pa, maar sy pa werk lang ure. Hy kom nie baie gereeld by sy seentjie uit nie. So eendag gaan sit hy by sy seentjie langs hom op die bank en hy sê vir hom, hoe gaan dit met jou? Jy lyk bietjie asof die wêreld op jou skouers rus. Hoe gaan dit met jou? Vertel my. Och, en daar begin die seentjie te moan. Hy sê nee, by die skool gaan dit nie goed nie en sy maatjies spot hom en by die huis is dit nie altyd lekker nie en hy moan toe nou vreeslik oor sy omstandighede. En sy pa het 'n Italiaanse restaurant nie te ver van die seentjie se skool af nie. So hy sê toe vir hom na skool, kom gou daar by die restaurant verby. En die dag na skool gaan die seentjie by die restaurant verby en sy pa wag toe vir hom in die kombuis. Toe hy in die kombuis instap, is daar 3 potte water wat kook. En sy pa sê toe, okay, ons gooi in die eerste pot, gooi ons 'n wortel, in die tweede pot gooi ons 'n
eier in sy dop, en in die derde pot gooi ons 'n paar koffiebone. En hulle gee dit so 20 minute om in die kookwater te lê, en toe hy klaar is, haal hy nou al 3 die content uit die potte uit, en hy sê toe vir hom, goed, die warm water in hierdie storie is die omstandighede. Sê hy, so kom ons kyk wat het die omstandighede aan die wortel gedoen. En hy vat die masher en hy mash die wortelpap. Hy sê, omstandighede het hierdie wortelpap gemaak. So dit is hoe dit vir my lyk, dit wat met jou begin te gebeur. Nou haal die eier uit, hy sê, maar pas op, laat die omstandighede jou nie hard begin te maak nie, want die eier was baie fragile in sy doppie gewees, maar nou het die omstandighede hom kliphard gemaak. En hy sê, maar kyk wat het die koffiebone gedoen, die koffiebone het die omstandighede gaan verander. Die kookwater het in 'n wonderlike koffie omgeskakel, en dit het uit sy eie omstandighede gaan verander. So dit is bietjie in die lyn van be the change you want to see in the world type effek. So wanneer ons moeilike omstandighede het, veral in besigheid, en dalk waar ons 'n vernoot in 'n besigheid afstaan aan die dood, dan moet ons daai omstandighede kan beheer en die beste daarvan maak. Maar dan nou, voor ek dan nou begin te gesels oor die lewensdekking en hoe mens dit kan implementeer, voel ek ons moet ten minste net 'n ligte puntjie ook hê. So dan is dit nou gou tyd vir 'n grappie. net so om seker te maak, ons gaan nou nie te kon homself nie inhou nie. Ja, wel, ek het nou net gedoog toe jy praat oor die bone, weet jy, wat jy dan met, he's been there, weet. Ja, been there dan that. Got the papwortel. Ek het wag vir punchline man. Nee, dis hoekom ek sê dit is 'n hele ernstige storie gewees, ja. Maar nou op 'n slightly minder ernstige klim, nee. Of dan kry jy papwortel of harde eiers. Beide. In elk geval, mense moet na hierdie goed luister, John. Hulle moet, ja. Sal nie hulle aandag aftrek nie. In elk geval, so op die Italiaanse onderwerp, so die vorige storie was, wat ek nou net vertel het, wat obviously in Italië afgespeel. So nou nog 'n storie wat in Italië afgespeel het, is hierdie ou man kom by die priester, en hy wil nou kom vertel van sy sondes. En hy sê vir die priester, ek het 'n storie wat ek vir jou moet vertel. Hy sê, in die Tweede Wêreldoorlog was daar 'n baie mooi dame wat ek raak geloop het, en ek het toe besluit, ek gaan haar wegsteek van die Duitsers af. So ek het in my basement onder my huis, het ek haar gaan wegsteek. En so het ek toe nou al beskerm, ek het nou dan vir haar kos gegee en alles. Hy sê, maar ek het vir haar laat huur betaal, en al die kos wat ek vir haar gee en alles, het ek verwag so nou en dan net so bietjie van 'n seksuele daadjie. En 'n ruiltransaksie. En die priester sê toe, weet jy wat, ek kan sien jy berou dit. Sê maar, weet jy wat, ons Skepper is baie lenient partykeer, so hy gaan sien die goeie daad wat jy gedoen het. Jy het obviously jou lewe gewaag om hierdie dame te red. So en toe was jy nou 'n bietjie stout, ons is nou maar fair daaroor, maar miskien gaan die twee mekaar uitbalanseer. Hy sê toe, nee, okay, dankie priester, ek voel baie beter. Hy sê, maar ek het nog een vraag. Hy sê, ja. Hy sê, dink jy ek moet vir haar sê die oorlog is al jare verby? Tog. In elk geval. Ek het nou maar net gevoel, ons kan nie van daai een sware storie af direk in lewensdekking ingaan nie, want dan gaan dinge te swaar raak. So daar's ons drie punte wat ek vandag vinnig wil bespreek. 3 plekke waar ons strategies dekking in jou besigheid moet inbring. En baie mense verstaan dit nie heeltemal die implikasies van hierdie tipe goed nie. So die een ding is contingent liability. Nou laat ek so vinnig gou net in 'n gevalle studie
net verduidelik wat dit behels en waarom daar dekking vir hierdie tipe goeders in plek behoort te wees. Gestel jy is 2 besigheidseienaars en soos vir die besigheid, jy wil 'n bietjie skuil en die 2 besigheidseienaars gaan bank toe en neem 'n lening uit van sê maar 2 miljoen rand as 'n voorbeeld. Nou kom ons sê 'n persoon A in hierdie besigheid, hy doen die dag tot dag se operations, hy bestuur die span, hy bestuur die targets, hy werk bietjie met die kliënte en al daai goeders. En persoon B is meer weer in die strategiese finance en die forecasts en al daai tipe van goeders. So die dag toe hulle daai lening uitgeneem het, dan gee die bank vir jou nou so lekker vet pakkie dokumente om te teken en jy lig net daai hoekies en teken elke bladsy en jy kry die geld. Want jy gaan mos nou deur jou besigheid maand tot maand daai lening terugbetaal. Nou wat dan gebeur? Sê maar persoon A in hierdie besigheid gaan dan nou dood. Wat mag gebeur is die bank mag nou skrik kry. Hulle sê wag, hierdie ou het 'n baie sentrale rol in die besigheid gespeel en hulle weet nie of hierdie besigheid dit gaan survive sonder persoon A nie. En op daai stadium mag hulle sê nee, ons die kontrak het saam met daai ou se dood die kontrak verval en ons eis nou daai volle 2 miljoen nou terug. Nou wat die bank dan doen is hulle gaan soek die maklikste plek om daai geld terug te kry. So een van die eerste plekke waar hulle sal kyk is hulle sal kyk na die besigheid se bates. Nou as jy byvoorbeeld kyk na my besigheid, my grootste bate in ons besigheid is 'n 100 kg se printer ultrent. Ek meen, ons werk nie met ons het lessenaars, ons het printers, ons het maar oor dit meer 'n dienste tipe besigheid is. Ons het nie groot masjinerie en daai tipe van goed nie. So jy gaan nie daai 2 miljoen se waarde by my besigheid kry nie. Waar's die tweede maklikste plek dan nou, of die volgende plek waar die bank daai geld gaan soek, en dit is in die oorlewenoot se boedel. So hulle kan die volle 2 miljoen eis op daai boedel. So nou het persoon A het bietjie paar rand gehad, hy het dalk 'n eiendom of 2 gehad wat hy los vir sy gesin, vir sy klein kinders wat hy nog het, en ewe skielik kom die bank en sê, ons staan voor in die tou hierso, ons gaan hierdie huise verkoop uit jou boedel uit, en ons gaan daai 2 miljoen daar uit vir onsself terugvat. Nou 2 dinge het hier verkeerd gegaan in hierdie scenario. Die eerste ding is, wanneer mens 'n kontrak teken vir skuld of surety teken, moet mens daai surety split. So byvoorbeeld as ek en Mareno vennote is, dan moet ek sê ek teken 50% van die surety, want wat nou gebeur gewoonlik is ons al 2 teken 100%. So die bank kan nou enige kant toe gaan om dit te gaan haal. Maar nou kan ek sê, dit moet fisies in die kontrak gestipuleer word, dat ek is net aanspreeklik vir 50% van die skuld, maar Ray is verantwoordelik vir die ander 50% van die skuld. En as jy dit kan regkry, as die bank het aanvaar. As die bank het aanvaar, die bank mag dalk nie. Ja. Maar enige, daar's baie ander plekke waar mens baie keer surety teken. En as daar 2 vennote is, moet mens so ver as moontlik seker maak dat jy 50-50, of as daar 3 vennote is, 33, of die aandeel wat jy in die besigheid het, soveel surety blootstelling vat jy dan nou aan. Die tweede ding wat verkeerd gegaan het hierso, is daar was nie 'n lewensdekking polis in plek vir daai surety nie. Want baie mense dink as hulle nou hulle boedelbeplanning doen, dan kyk hulle na hulle bates en hulle laste, maar hulle tel baie keer nie surety wat jy al borgskap wat jy al iewers geteken het, as 'n ekstra las nie. Want maak nie saak waarvoor jy al borg geteken het nie, die dag wat jy doodgaan, gaan hulle nie sê, okay, maar Pietie betaal ons elke maand daarom af, so ons is fine nie. Hulle gaan sê, kom ons gaan haal daai volle bedrag uit die boedel uit. En dit is baie belangrik, veral vir besigheidseienaars, dat jy bewus is hiervan, en die regte hoeveelheid lewensdekking in jou beplanning in het,
om seker te maak dit sink nie jou gesin se finansiële toekoms vorentoe nie. So ek wil net gou vra vir Hannes, is dit praktyk, so jy het net die voorbeeld genoem, so dit, ek meen dit kan gebeur, maar is dit praktyk in die bankwese wat sê, as dit gebeur, dan, as daar iemand doodgaan by default, gaan doen ons skuldinvordering. Ek vra uit 'n leuke perspektief uit. Dit gebeur relatief, dit hang af oor soos wat Jacques vroeër vandag sien, die bank hou nie van risiko nie. En sodra hulle voel, dit is nou 'n groter risiko, nou dat een van die vennote afgesterf het, moet hulle besluit, dink hulle hierdie vennoot wat agterbly, kan daai besigheid aan die gang hou. En as jy dit nie vir hulle kan bewys dat jy capable is om daai besigheid te run nie, dan mag hulle en sal dit dan doen, as dit vir hulle 'n groter risiko is. Ernest, 'n interessante situasie wat ek onlangs mee te doen gehad het, was 'n stigter van 'n besigheid, 'n maatskappy. Hulle het oor tyd deur klomp strukturerings en goed gegaan en aandele in en uit en so aan, maar op 'n tyd het die besigheid nogal 'n redelike substantial overdraft facility moes voor aansoek doen vir hulle kontantvloei en hy het toe op daai stadium dat die besigheid op sy lewe as 'n sleutelpersoon en as direkteur en aandeelhouer wat moontlik potensieel aanspreeklik kan wees vir maatskappyskulde en soos daai overdraft surety, het hy toe so lewensdekking gekry vir die contingent liabilities van die company om sy estate te cover. En toe ongelukkig, hy het toe deur 'n moeilike tyd gegaan en is uit die maatskappy uit, maar toe hy klaar sy aandele verkoop het en klaar weg is as 'n direkteur, toe kry hy dit nie reg om die balans van daai polis aan hom te laat sedeer, in geval dit nie nodig is vir die maatskappy om daai te eis nie, né? En boonop toe, kon hy ook nie daarin slaag met maatskappy te dwing betyds om daai premie te betaal nie, en die polis het verval, en op sy ouderdom kon hy nie herkwalifiseer nie, en hy sou 100 keer daai premie moes betaal. En dit wys jou net ook hoe complicated of hoe tricky dit kan wees, nee, en hoe versigtig 'n mens moet wees dat jy dink, ja, kry jy die polis in plek, maar jy weet so wat Jacques sê van die shareholders agreement, jy weet, dis nog als detail om daar in te sit en sê, luister, hierdie polis moet gediens word deur die maatskappy solank as wat ek nie gevrywaar is van aanspreeklikheid nie, en dan wil ek dit na my toe kan sedeer vir my boedel toe, vir ingeval ek dalk nie weer vir so 'n polis kan aansoek doen suksesvol nie. Juis, die goeders kan baie ingewikkeld raak, en dit is ook waarom dit baie belangrik is om saam met hierdie tipe ooreenkomste of idees 'n behoorlike ooreenkoms te hê, 'n behoorlike polis daarmee saam te hê, want 'n contingent liability is tipies 'n polis, soos wat jy nou gesê het, hy behoort aan die maatskappy, en die maatskappy is die betaler van die polis. So ek dink as mens 'n behoorlike finansiële beplanning in plek het, sou mens ook dan buite daai polis jou eie privaat polis gehad het vir dit wat nie met die besigheid uit te waai het nie, dat jy jou eie lewensdekking vir jou eie boedel het, buite die besigheid. Maar ja, as jy nog aanspreeklikheid het vir die skuld in die besigheid, selfs na jy uit die besigheid uit is, dan moet daai polis gediens word, want dit en daai ooreenkoms sal van die begin af in die plek moet wees, want dit kan direk jou boedel affekteer as daai polis nie gediens word nie. Ja, maar nou ran 'n ander ou die company in die grond in, en jy het surety geteken. Ja. So dit kan nogal eintlik erg wees, en nou is daai wat suppose is om jy te dekking te wees, en jy het jare lank duisende rande betaal vir die premies. En ek vermoed een van die goeders wat mens ook in so 'n situasie sal doen is met die exit, om weer eens 'n ooreenkoms in plek te hê en dalk die oordrag van surety te doen, mits die bank tevrede daarmee gaan wees, laat daai aanspreeklikheid geskuif word na die nuwe direkteur of die direksie toe. Maar ja, die goeders raak ingewikkeld, en dit is waarom dit belangrik is om so bietjie professionele leiding met die goeders te hê en te weet, die persoon waarmee jy werk weet daarom wat hulle doen. En dit bring my dan op my volgende punt, wat weer eens 'n baie belangrike ding is om in plek te hê, en wat ek in praktyk soveel keer sien, wat dit net heeltemal verkeerd gedoen word, geïmplementeer word, want vir 'n adviseur, 'n finansiële adviseur, het gewoonlik nie
regs agtergrond nie. En dan jou werk is dan om 'n polis te verkoop vir baie adviseurs en nie om solid finansiële advies te gee nie. So baie keer gaan die volgende ding is hulle praat van 'n buy and sell agreement of 'n koop en verkoop ooreenkoms waar weer eens vinnige scenario maar te skep, maar is baie maklik om hierdie te verstaan, so ek gaan nie te veel daarop uitbrei nie. Weer eens, ons is 2 vennote, sê maar weer ek en Maree is nou vennote in ons besigheid. Wanneer ek nou die emmer skop, dan gaan my aandele, ek het nou 50% aandele in hierdie maatskappy, my aandele gaan in my boedel in dan gaan. En in my boedel gaan dit hanteer word volgens my testament. So 10-1 gaan my vrou dan die nuwe eienaar wees van 50% van my en Maree se maatskappy. My vrou is 'n arbeidsterapeut, so sy het geen agtergrond oor die reg of oor finansiële beplanning nie. So sy gaan 'n dooie stuk hout wees in die besigheid se oë. Sy gaan nie kan contribute nie. Sy wil nie eers noodwendig die besigheid hê nie. En dit is waar ek en Maree op mekaar se lewens 'n polis uitneem dat ons die aandele van daai besigheid by mekaar koop in die geval van een van ons twee wat afsterf. So in die geval as ek sou doodgaan, betaal Maree se geld uit of my lewensdekking betaal aan Maree uit want hy het die lewensdekking op my lewe gevat en kontraktueel is hy verplig om daai geld te vat en die aandele uit te koop uit my boedel uit. En dan kry my vrou die waarde van my 50% aandele en nie die aandele self nie. Nou wat ek al baie keer gesien het, dan praat ek met besigheidseienaars, dan sê ek, het julle 'n buy and sell agreement in plek? Ja, ons het. Okay, kan ek na die kontrak kyk? Nee, daar's nie 'n kontrak nie. Ons het op mekaar se lewens, ja, hand geskit. Ons het ja, en ek het die polis op Maree se naam en ek maak my sommer die begunstigde. En dan is dit, maar nou gaan die aandele nog steeds boedel toe en nog steeds gaan dieselfde ding gebeur, behalwe ek het geskoor, 'n paar miljoen rand, maar nog steeds is daar nie 'n ooreenkoms in plek nie, so dit wat ons wou vermy het, gaan nog steeds gebeur, behalwe ek sit met 'n paar bar ekstra in my bankrekening. So die ding kan nie werk sonder 'n regte ooreenkoms nie. En dan die derde punt wat ek net so vinnig wil raak, waar ek dink dit baie belangrik is en nodig is om dekking in plek te hê vir 'n besigheid is dan op die sleutelman versekering. So tipies weer eens, as ons kyk na die eerste geval waar die persoon doodgegaan het wat al die operations ran en die dag tot dag se bedryf van die besigheid ran, miskien as ons goeie sleutelman versekering in plek gehad het toe daai aandeelhouer doodgegaan het en ons kon vir die bank gewys het dat daai het nou 'n sekere bedrag uitbetaal vir ons om 'n gekwalifiseerde persoon vir daai rol van buite af aan te stel en binne in daai pos te sit, dan sou die bank dalk gesê het, weet julle, nou het ek confidence dat hierdie besigheid kan aangaan. Ek meen, meeste van ons hier om die tafel vandag speel 'n sleutelrol in ons eie besighede en as ons uit ons besighede uitgehaal word, gaan die besigheid nie noodwendig vou nie, as jy iemand anders daar kan sit met dieselfde skills en dieselfde, die minste naaste by dieselfde skills en dieselfde dryf. Maar dit kos geld. En Jacques, as ek jou as 'n voorbeeld gebruik, as jy nou vandag iets sou moes oorkom, jy is jou besigheid, jou vrou gaan nie noodwendig jou besigheid wil oorvat nie, maar wat as ons iemand kan aanstel om hierdie besigheid aan te vat en verder te dryf en potensieel te koop dan, as mens nie wil hê. Slegte voorbeeld, Ernest. Quentin, hulle sal al verder bestuur. Ja, sien daarso. So dit is daar succession planning wat daar gebeur het, want jy's in 'n vennootskap. Ja. En daar soos dan nou net 'n sekere paar goedjies wat mense daar in plek sit. En dit is min of meer my storie dan, drie sleutelplekke in 'n klein besigheid al. Ek dink, wanneer moet jy aan hierdie goeders begin te dink? Wanneer jou side hustle groter as jou, as dit jou maandelikse inkomste word.
as jou besigheid jou brood en botter is, dan moet jy hierdie goeders in plek kry. Jy hoef nie te wag tot jy 'n hele board of directors en panele vol mense het nie. Dit het baie buzz factor. Yes. Dankie Anes. Ons het If the buzz get hit. if the basket hit in. Ons het ek weet ons upper load shedding. Ek wil net ek wil hier vir julle speel nou. Die laaste ding is FC Rademeier. FC is 'n skerminkel. Hy's onder die Parel. Hy stuur vir my gisterand hierdie ding op WhatsApp. So luister jy, ek gaan hom speel. Ek hoop hy speel. I will never quit drinking. I will never quit drinking. I will always make sure that I can keep my body healthy enough so that I can always drink. I love seeing a sunrise with a cocktail, seeing a sunset with a cocktail, having friends walk into your house with a bottle of wine, getting on a plane. Can I get you something? Double Jack on the rocks. Lots of rocks. I love the moment someone says, hey, we should get a drink. And you're not supposed to. That feeling, it's like a first kiss. You don't get that first kisses when you're married. You get to have those first drinks. At a brunch, someone goes, should we do mimosas? And then the waiter goes, actually, we have bottomless mimosas. And you're like, this is going to be the best day ever. Dude, you just hyped me the fuck up. You just hyped me up, bro. That was like a locker room speech. Yeah. That's pretty inspirational. I should speak at AA meetings. What? Wat? Julle moet 'n heerlike naweek hê. Dankie julle geluister het en sterkte vir die week. Cheerio. Hoi, sayonara. Bye. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.